dankie. Emotional boundaries, sexual boundaries. Ons praat bietjie vanaand daaroor. Dit is toch al 'n baie interessante konsep. Ek weet nie of die manne daarvan gaan hou nie. Material boundaries in time. So een wat baie jou tyd ook opslurp. En jy weet nie lekker hoe moet jy vir daai een sê, hoor jy, mors nou so bietjie my tyd. Ek dink mense moet 'n bietjie net ferm raak en sê dis hoe dit is. Nou goed, kom ons maak gou oogies toe. Lieve Here, ons wil vanaand sommer vir net weer kom dankie sê vir 'n goeie week sover, besige week vir baie. Here, en soos wat ons op die nuus kyk, verskriklike dag eintlik daar in die Oekraïne. En ons weet ook, Here, dat as ons hier bid vir daar, dan is U ook daar. U is oral en U weet alles wat aangaan en U weet ook hoe hierdie hele ding gaan uitspeel. Maar ons kan sit ook ons hele lewens in U hande, Here. Ons tyd, ons boundaries, ons probleme, ons blinde kolle en selfs ons vreugdes kom sit ons by U neer en ons vra Here kom wees met ons. Help ons. Ons weet maar net ten dele en partykeer sukkel ons Here en ons weet nie hoe om 'n ding te sê nie. Ons wil tog niemand aanstoot gee nie, maar ons weet ook dis nie gesond vir ons nie. So ons wil kom vra Heilige Gees dat U ons sal kom help. Dat U vir ons sal 'n wysheid gee, 'n gees van onderskeiding en 'n groot groot liefde, soveel soos die sandkorrels aan die kus. En ons wil vir U dankie sê daarvoor. En ons bid dit vanaand in die naam van Jesus Christus. Amen. Ja, julle, baie welkom. Ons is nou by sessie 4, net mooi in die helfte. Ek kan amper die glo, ons is halfpad nie. Julle sal daar op bladsy 20, het is die Laws of Boundaries, deel 2, en as jy so vinnig terugblaai, deel 1 was nou die the Law of Sowing and Reaping, wat jy saai, gaan jy maai. The Law of Responsibility, doen jy iets vir iemand of doen jy iets toe of vol, oppas vir daai selfgesentreerdheid. The law of power and powerlessness, the law of receiving others' boundaries, nogal 'n gevaarlike enetjie daai. The law of motivation, dis am I bad or am I sad? En dan kom ons by sessie 4. En sessie 4 begin ons met the law of evaluation. Nou, wanneer ons boundaries instel, neerlê, ek dink jy daar is 'n boundary wat pynloos is nie. Almal ervaar daai, sjoe, as ek dit nou gaan doen, hoe gaan daai een voel? Sjoe, daai het 'n boundary gesit, ek voel nou seer gemaak. Dis 'n groeiproses. Dis ekskuus, hoekom is hy nie op die skerm nie? O, weet jy wat? Weet jy wat? Kom ons eind gegaan die slideshow. Kom ons eind gegaan. Ja, hoeveel keer moet ek nou in die water gedruk word? Daar is sy. Goed. The law of evaluation. Daar is 'n doel in 'n plek vir pyn by die stel van boundaries. Dit is nie altyd maanskinderose nie. Dit is soms nie lekker nie. Vir alles wat kom by tyd byvoorbeeld, of selfs die seksuele grense, of selfs daar as jy geabuse word nie sê, tot hier toe en nie verder nie. Dit is nie meer vir my gemaklik nie, dis nie aanvaarbaar nie, die een aan die ander kant voel, o, so jy wil my nie meer hê nie, is jy lief vir my nie, pyn, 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 oral, woorde wat val, en om 'n boundary in plek te hou, en nie maar in te gee, te sê, ach, toe maar, is ok, kom ons los het maar nie, jy weet daai. So, dis 'n groeiproses. Ek het vir hulle laas vertel van die ma met die 21-jarige seun wat vir die 4de keer nou aangekeer is vir die kokain. Nou, dis nou eintlik weer 'n keer op daar, sy, hoeveel keer moet sy aanhou en aanhou en aanhou? Hoeveel keer moet ons nu daai, ek gee jou nog 'n kans, ek gee jou nog 'n kans, ek gee jou nog 'n kans. Ek het gister met 'n vrou gesit wat vir my sê, ag weet jy, gaan hom nog 'n kans gee. Ek sê maar in die jaar wat ek jou nou sien, hoeveel keer het jy hom nou al 'n kans gegee? Nee, nou, baie. Ek sê maar, wanneer kry jy die boodskap? Nee, sê maar, weet jy, daar so af en toe is hy daarom ok. So gaan hom nou nog 'n kans gee. En dis toe ook van vraag jy jou beste vriendin, wat jy verskriklik voorlief is, hier langs jou gaan sit. En sy vertel jou story as haar story. Wat gaan jy vir haar sê? Sy sê, nou gaan ek hard, vir sy hardloop, syster hardloop. Sy vat jou eie raad. Soms moet ons daai een maar los, dat hy, ja, dit gaan pynlik wees, maar vir jou behoud, hulle is nie getroud, so sy kamera pak, sassies pak in sy kamer gaan. So,
En die een seun, die man wat opgestaan het gesê, ja, hy was die seun. En dat was die beste ding wat sy ma kon doen, om hom te los, dat hy maar tronk toe gaan, zodat hij die pijn kan ervaar, zodat hij een les kon leren, en onthou uit wie Jesus binnen die tronk ontmoet. So, ek het al paar sulke verhale gehoor, waar mense tronk toe gaan. Daar is een boek geskryf oor een Chinese pastoor. Yes, ek was een tiener toe ek hom gelees het, waar hy ook in die tronk was, en hy was een deel van een gang, en als in sy maat elke dag, vir hom gebid, en sy het so half een dakvertrek gehad, een klein dakvertrekje wat die meer so skuins afkom, dan sit sy met haar stoel en dan plak sy op stiekie nou te gebede vir hom, en plak sy tegen die skuins muur, het later die hele vertrek is soos muurpapier gelijk. En toe, en hy wou nooit gehad, sy moes hom by die tronk besoek nie. Sy wou hy wou nooit gesien het nie. So, vir jare was hy daar, en sy het nie ophou bid nie, dat hy die Here sal ontmoet. En op een dag, toe kry sy oproep, dat hy haar graag wil sien. En sy gaan toe, en jylle toe sy nou al een redelike volwassen man, en hy sê vir, hy is so bitterlik jammer, oor dat hy haar geweier het, dat sy mag sien. Maar hy die Here ontmoet in die tronk, en hy het actually gestudeer, en hy is vandag een pastoor, en hy gaan vrygelaat word, en hy wil net vast sê, hy weet van elke gebed wat sy vir hom gebid het. En daar is een foto in die boek van die kamer, met die sticky notes, en dit is daai, dat sy nooit gestop het om te bly bid nie, maar sy het toegelaat dat hy gaan, want hy moes gaan. En ja, soms moet ons ook hy pynlike besluit maak, wanneer ons iemand mag gaan toelaat, dat hy die groeiproces gaan. Onthou, as jy hom nie toelaat om die groeiproces te gaan, jy wil heeltyd vir hom cover, heeltyd, dan sê jy eintlik vir hom, weet jy, ek is eintlik baie lief vir jou nie, want ek wil nie toelaat, die klautele is baie hard, en hulle sê, dan haat jy eintlik jou kind, of jy haat die persoon, want jy keer, jy wil nie toelaat, dat hy groei, deur die Here nie. So, goed, onder die law of evaluation val daar 4 punte. Die eerste een is hurt versus harm. Wanneer is het hurt, en wanneer is het harm? Want dit is nie dieselfde nie. Nou, baie keer sal mense vir sê, joh, jy het nou my daar gesê, wie jou seer het die woorde my nou gemaakt? Maar hurt is nie een besering nie, dis nie een arm wat breek nie. As jy vir iemand sê, weet jy wat, ek hou nie daarvan wat jy nou gesê het nie, dis rarig vir my lekker nie, my hart voel nie gemakkelijk nie, my emoties voel nie lekker nie, dit het my regtig ontstel, ek sal verkies dat jy nooit weer daai goed vir my sê nie, moet nie die woorde teen oor my gebruik nie. Dan is dit nie hurt nie, dit is nie, maar nou sê jy ook, nou pijn, nou gain, ek weet ek het enig aan die gym gesien en many moons ago, toe ek in my 30s was en gedink het is nog cool om te gym, is glad nie meer cool om te gym nie, weet nie wat jylle sê, want dit vir my cool nie, ek dink ook so, die selle ou dingetje oor en oor en oor, ja, soos Magic Forest of langs die see of iets in die lijn of lekkere berg op, oei, want jy gaan nergens nie, jy staan stil, ne? Jy sien niks nie, treadmill is vervelig, so, wanneer iemand pijn ervaar, omdat jy nie vir hom wil red nie. Hoekom het jy my nie uit die tronk uit gaan haal nie, maar hoekom het jy nie betaal vir die advokaat, so dat hy kan touwe trek, so dat hy my daar kan uitkry nie? En hoekom het jy my dan nou eindelijk gehaam, kwaad aangedoen? Mense dinge doen jou gins, maar dit is actually helemaal weg wat jy sê. Jy doen hom, ja, my, ja. My man kan nie kwaad wees met my nie, en as hy kwaad is met my, gaan hy wel beter met my. As hy sê nie, leem maar net in die bed doen, stuur jou man na my toe, laat ons hom kan help om op gesonde boundaries te kan kry. Om ferm te wees, toch liefdevol, om ferm te wees, dan het hy eindelijk een boundary probleem, en dan moet jy eindelijk met hom gesels oor die boundaries. Ja, want ek ook, omdat jy het broer op sy bank gebel, want 4 jaar die invaller by ons kom blijf, so hy maar ek hoor ook een sachte hart, maar jy help nie iemand wat met een massive probleem sit, met een sachte hart nie. Jy mag nog steeds liefdevol wees, maar jy moet ferm wees. En ferm beteken nie, ek is nie lief vir jou nie. Ferm beteken, ek het jou welstand neem, is belangrijk vir my, en ek wil graag jy moet beter raak. So ek gaan met jou ferm wees, so dat jy die werk kan doen, want as jy nie die werk doen nie, ons het gesê, as jy nie die werk doen nie, ons gaan nou weer kom waar, wat het God gedoen vir die Israeliete, en wat het hulle nie gedoen nie.
Goed, so pijn veroorzaak dat ons groei. Ja. Ons haam nie iemand as ons vir hom sê, ek dink net, jy moet jou tyd gaan doen, want ek dink jy gaan iets leer jy uit, en dalk verantwoordelikheid en hopelik rik jy jouself reg en jy besef, ek kan nie so aangaan nie. So dis definitief nie haam nie. As ek jou slaan, ja, dan maak ek jou seer en dan hurt ek jou. Goed, pijn veroorzaak het ons groei. Jy is een ou wat gesê het, het elke dag laat gekom by die werk, en op een stadium, toe sê sy baas vir jou, ek het jou nou soveel keer gewaarsku, maar sorry, ek moet nou vir jou een demotion gee, jy gaan nou een verlaging in salaris, en in rang, en in alles, en omdat jy nou minder salaris ook het, kan jy nie meer leven soos jy leef nie, besef die ou toe, en wat sy pijn toe is, hy kon nie die, hy kon nie vakantie gaan nou nie, want daar was nou nie geld nie. So, deur elke keer laat te kom by die werk, nie jou werk te doen nie, nie pligs besef te hê, verantwoordelikheid te hê nie, dan moet jou baas, een boundary, daar's reels in jou contract, dan moet hy dit toepas, maar dan moet jy reap en sow, dit wat jy gesaai het, gaan jy dan oes, en dan is jou oes, maar jy sit van hierdie jaar by die huis. Jy kan dan nie met vakantie gaan nie, want jy het nie jou deel nagekom nie. So daar verantwoordelikheid, kom jy achter by boundaries, is verantwoordelikheid baie belangrik. As ons dit nie het nie, dan dan het ons pijn. En pijn is een teacher. Ek weet nie of julle met my gaan saamstem nie, maar ek dink nogals as een mens in een situasie kom waar jy regtig pijnlike ervarings het, dan leer jy iets uit die pijnlike ervarings. Jy leer, ek wil nie weer hierdie pijn heen nie, ek wil nie weer hierdeur gaan nie. En, maar pijn is ook geneeser. Want, ek kan nie altyd lelik wees met mense nie, hulle gaan my verlaat. Dan het ek pijn. Maar as ek achterkom, wat as ek elke keer lelik is, dan loop hulle weg van my af. So, wat leer ek uit pijn uit? Pijn kom heel my deur vir my te sê. Ek moet na iemand toe gaan sê, ek het een probleem. Ek is altyd lelik met mense. Hulle loop van my weg, hulle smijt my weg. En ons gaan praat oor, maar hoekom? Wat maak het jy altyd met mense wel lelik wees? En daardoor kry jy geneesing. Want as jy achterkom, ah, daar het in my verlede gebeur. Kom, ek gaan kry healing daar. En dan moet mense jou nou help met nuwe gedagtepatrone, my gedagtes te verander as mense by my kom, moet ek nie dieselfde manier optree nie, ek moet dieselfde dink nie. En mettertyd is daai pyn wat ek gehad het, eintlik die beste ding wat my kon gebeur het, en ek kry genesing. Maar, jy moet bereid wees om te gaan help. Jy moet bereid wees om te sê, ek het 'n probleem. Iemand wat aan alkohol verslaaf is, en hy tommel maar aan, en hy verloor sy werk, en hy gesin wil hom verlaat, en sy kinders het geen respect vir hom nie, en dan kom iemand en praat en sê, yes, nee, ek beloof, nee, yes, ek gaan dit doen, ek gaan dit doen, ek gaan dit doen, maar hy doen dit nie, en later verlaat allemaal om, maar hy wil eens erken, jylle, maar ek drink ons nou nie in die week nie, ek drink ons net na week, so ek het nie een probleem nie, ek kan dit beheer, ok, en, maar dis daai wanneer jy sien nie die probleem raak, maar jy sien ook nie jou familie, dat uit mekaar uitval nie, dit sien ek verskrikkelijk baie, waar vrouwens kom sit en huil oor hoe hulle groot geword het, in die huis waar daar drank was, waar die pa net gesê het, nee man, julle is julle verbeelding, ek het nie probleem nie, ek was dan elke dag by die werk, ek was nuchter, maar vakantietye, naweke, kersfeeste, paasnaweke, is nag, jy wil net weghardloop van die huis af, as so iemand net op 'n punt kan kom waar hy sê, ek het 'n probleem. Ek het 'n probleem, dan is die pyn geneesend. Want dan is dit pynlik wat gebeur het, maar ek draai my lewe om. Goed, wanneer jy nie tyd het om iets vir iemand te doen nie en hulle voel sleg, dan haam jy hulle nie, daar is geen skade nie, al sê hulle, sjoe, Eina, jy wil nou nie saam met my gaan shop het nie, jy los my maar alleen, ach, dan sit ek maar ok, arme ek. Nee, weet jy wat, geen naam is dan daar so nie. 36-jarige wat sê, jy maak my seer as jy nie my rekeninge betaal nie, ma. Of hoekom doen jy nie my wasgoed nie, ma. Is onvanpas, is onverantwoordelik, want jy is 36 jaar oud. Boundaries, boundaries, weet jy, dit is my belangrik dat die mens, ek kyk nou so, en is nie dat ek dink, ons is nou soke oulike ouers nie. Dit het ook maar kopstamp en skier gegaan. Maar as ek sien, Derek gaan haal die wasgoedmandjie, sonder dat ek hoef te vra, en ek kollekteer al die wasgoed en ek vat het waskamer toe, dan hoor ek die engeltjie sing, halleluja. En dan denk ek, iewers het ons iets reg gedoen.
Want als hij niet op 25 al kan weet, was God kan niet ophoop tot dit oorloop en morgen een keer werk hem verwerk en wat nou. Ek het ook al gesê, moet nie by my kom sê, het nie hempie, sorry, nie my probleem nie. Dan moet jy maar, jy kan jy van my t-shirts aantrek as jy wil. Nie my probleem nie, jy het nie die mandjie gebring nie. Die tweede ene, when you allow someone to experience pain, we help them see that the hurt is due to their character structure and not you. So, hierdie mamas wat nou hulle seuns toegelaat het om nou maar tronk toe te gaan, die seun sê, o, jy is so sleg ma, jy gee my soveel pijn, kyk wat jy aan my gedoen, my hart is stikkend, jy kon gekeer het. Dis wanneer jy sê, weet jy wat is nie ek nie, is as gevolg van die keuses wat jy gemaak het, daai karaktertrekke van jou. Jy wat besluit het om met dwelms te deel, jy het die keuse gemaak, dat die seer is as gevolg van hulle persoonlikheidsprobleme en nie jy nie. Maar het is baie lief om te sê, is nie ek nie, dis jy. Dis jy my ma. Die seer is as gevolg af van dat hulle op ander mense staat gemaakt het, as my ma kan gaan geld leen, om vir die advokaat te gee, dan kan die advokaat een paar touwe trek, en dan gaan ek ons nou loskom. Nou doen my ma dit nie. So my ma, dis jou skuld. Dis jou skuld dat ek nou in die tronk gesit. Nee, dit is nie, dis jou eie skuld. Een persoon wat leef sonder boundaries, anything goes. Hy gee glad nie om, en daar is nie filter voor sy mond nie, hy sê wat hy wil, hy doen wat hy wil, en hy maak asof die ander persoon sleg is. As jy my nie die geld geleen, dan sou ek nou nie in die moeilikheid gewees het nie. Dit het ek al baie gehoor. Die mense sit jou op die deel. Ja. En vir alles al nog vir jou sê, ek dog jy is een kind van die Here. Ja. Ek het dit al baie, weet jy, ek het dit, wie waar hoor ek dit baie, snaaks genoeg. Ek het nog nooit by een bruin of een zwart vriend of vriendin gehoor he, maar by wat is. Hulle gooi die kaart vir my. Ek dog jy so heilig in die kerk. Ek het was op my moeder gesê, dis een manipulatie ook nie. Dit is. Ek skuldig is aan. Ja. My moeder voel skuldig oor iets wat gebeur het. Ja. So hulle sal altyd, as ek hulle manipuleer, dan sal hulle altyd, hulle sal net nie opgegeen nie. En dit is, soos jy sê, jy wil daar in elkaar persoon om te groei. Ja. Jy sê dit is ja. Dit is my man, hy is een saakkie. Ek denk, hy wil nie hierdie aan, ek is nie so, hy is op die die ironie van die saak is, dit maak jy actually meer om te doen. Precies. Dit wat hy juist nie wil hê nie, dit gebeur. Maar dis waar mens, en dis waar jy vir hom kan sê, ek trek nou die streep, dat jy sag is met my. Ek trek nou die streep. En ek voel die man van die huis moet ook sê, ons gaan nou kerk, blaa. Okay, daar gaan ek nou bykie met jou verskil. Nee, enig een kan het sê. Dis nie een manse werk om te sê, kom ons gaan kerk toe nie. Die een wat die eerste die begeert het om kerk toe te gaan, kan sê, is ek gaan kerk toe, kom jy saam. Want daar is die diskoers. Want as ons dit los, ek wil so graag kerk toe gaan, maar my man moet eerst sê, dan gaan jy dalk in die kerk kom. Nee, mens moet nie, die eerste ja. Die een wat eerste die initiatief neem om te sê, weet jy wat, by ons is dit nou nie eers een gesprek van die ons nie, kies nie, ons moet 8 uur alwees om stoelen recht te sit. So, die is een groot man met een rooie baard wat net sê, onthou ag hier, sê daar, so, ons het nou actually nie kies. Hy het gesê. Hy het die boundary getrek. Ek het nog een ding van die ene van die sê, wat ek gesê, my man het eindelijk terug, hy kom van Grey, hy voel so, hy het niks bereik, hy het jou strand, hy is nie, ek is moest nou maar vroeg in my leven geleer, geld kan nie geluk hoop, en ongelukkig ook, tot punt waar dit nou in het belaglik is, maar, hy het, to sê ek van, weet jy wat, ek sê nie, dit is, succes nie. Daie toepelle wat in die mansions blyk, om sit elke week by ons huis, omdat hulle alleen is. En toe sê ek vir my, ek sien dat jy by my gestaan, dat jy een wonderlike man vir jou kinders is, dat jy leer. En toe hy sonder werk was, by hulle geboor is, dat vir 6 maande af van soos die opgezond in die Bijbel begin. En ek kan nie onthou wat ons in Bijbel gelees het nie. Maar ek nie, ek moet soos die beskuldiging met iemand, ek is die laatste een van iemand te sê, jy moet nou, maar een week later toor ek in dit, en soos ek sien jou man, die man, die sal een man van bemoediging, hy self, dit is die saakje, en hy gaan sy bybel gaan uitkomen, dus paar laat het in het langs en weet nie, en hy was gestaan by Gary Kisieke Lollery. Ok, weet jy, wonderlik, hy het self, dit was nie nodig vir jou om te push nie, maar hy het al die nudge gevoel van die Here in sy sy, oor die pel, jy beter nou iets doen.
pijn gaan altijd gepaard met sulke om nieuwe verandering te doen. Om skielik sommer net te simpel een te vat, as jy vir jare nie geoefen het nie, en op een dag, nou gaat ek begoor, jou lyf is daai aand, dit is moeilik om op te staan, daai aand voel of jou trein oor jy geloop, volgende oggend is jy kwaad vir jouself, hoekom het ek het gedoen? En op die einde van die dag, hoe meer jy dit doen, hoe minder is die pijn, hoe fikser raak jy, hoe beter voel jy, jy is meer productief, jy is gesonder, jy verloor gewig, jou kleer is het beter, jy gain. Dan moet eerst pijn wees. Kijk een geboorte van een vrouw. Dan moet eerst pijn wees, voordat die lewekie in die wereld dan kom. Ek het nie die pijn gevoel, want ek het epidurale gehad. Keizers net is so, my kinders sê, maar kan nie praat van geboortepijn, want jy het nie gehad. So ek weet eerst hoe dit voel nie. Maar sorry vir julle, my het nie sonder pijn in die lewe gekom. Maar selfs, die Bybel sê, in pijn gaan jy jou kinders baar. So pijn, na pijn is daar groei. En deur pyn groei mens ook. Ek het gelag, want ek was al 7 minuut, want sy het al op pad. Sy sê my ouma, ja, maar sy het die koning gehad, sy het geboorte van God, as niks gevoel nie. Ek dink is iets in ons genes. Dis baie sterk. Baie sterk. Ok. As jy probeer om iemand reg lief te hê, sodat hy of sy nou nie ongelukkig raak nie. As ek hom net reg lief het, as ek dit nog hierdie ook vir hom doen, as ek hom op hierdie manier gaan lief hê, daai ook nog vir hom doen, ach, dan gaan het ook okay wees. Nee, dan is jy weer bezig, jy laat hom nie toe om pijn te experience nie, hy moet het experience, anders gaan hy nie groei nie, maar hy gaan die hele tyd sê, jy het my nie reg lief gehad nie, jy het nie genoeg vir my gedoen nie, jy het nie lang genoeg my popcorn en my Pepsi vir my vastgehou nie. Daai ene, ek kan die prentjie sien, hoor, maar ek kan ook die kyk wat sy hom gegee het, kan ek ook sien, en hy sien het, want hy, dis baant, ek het weer vandag die voice clip gesit te luister, en toe dink ek, die ou het achterna gesê, eindelijk was die popcorn so bykie gebrand, maar hy het eers gesien dat sy vrou dit net neergesit het, maar die popcorn is daardig bykie gebrand geweest. Ok, die ene wat net nog en nog en nog en nog en meer en nog nodig het, dis die ene, hy is baie manipulerend, en baie manipulerend, niks is ooit genoeg nie, en dit kom baie keer ook in die financiële wereld, ek wil nou nie sê, dit is allemaal nie, maar daar is sekere mense, en hy haal toen nogal sy ou aan in Amerika, wat baie, baie geld het, en het hy een dag met die ou gesels, het hy van gevraagd, maar hoeveel is genoeg? Toen sê, ach, net nog so bykie meer, hy is al 'n biljonair oor en oor, maar net nog so bykie meer, maar dan het hy ook hier die grandie huis hou, die grand en imposing, jy weet, hy is die man, hy praat ook op 'n anderste manier, hy is verhewe bo almal, ja, ek het so een of twee sulke mense met wie ek altyd doen gehad het, vir een het ons actually bedien, ek en Johan, en ja, never in my life again, nee, dit was glad nie 'n grappie nie, jy weet ook nie waar jy met hom staan nie, maar jy voel net so klein en hy voel net so groot, en dan voel jy self maar waarom laat ek het toe, dat hy my net so klein laat voel, en hy is net so groot, en ja, so, maar party mense het net meer en meer nodig, so hulle gaan jou boundaries push, en push, en push, jou in hy hoek druk, en wat doen die tier as jy hom vastdruk, ou, hy gaf jou hap, en hy gaf jou kap met sy naals, en dis dan wanneer ons mense ontplof, dan wanneer so 'n persoon begin besef, hy stamp sy kop teen 'n muur, want jy wil nie budge op jou boundary nie, dan, hoor nou daar, dan sal hy sy nees nou lekker daar so stamp teen jou boundary, hy gaan die bloed met die tissuekie afgee, en hy gaan net eenvoudig beweeg na volgende en wie sy boundary sy kan push, en push, en push, en hierdie ou wat ek van praat, is precies wat hy gedoen het, van die een na die ander een, na wie toe hy gegaan het, het hy precies die selfde gedoen, en hy sit nog steeds vast, precies daar waar hy was, hy het nie beweeg nie, hy het nie gegroei nie, en hy, ding is nog niks het verander nie. Yes. Ek pak nou my werksituasie, precies die saafde met die fabrieksbestuurder, wat op allemaal afgaan, allemaal hier ten gronde en wil vaarstrek, en dis nie net vir myself nie, dis ander persoon ook in die fabriek, en tot die boundary wat ek gekom het, was om ek grievance teen om hulle in te sit, en dit was nie net ek nie, dit was een paar ander, en die uitsluitsel van die hele gesprek met hom van die eienaars af, er gaan nog steeds niks noem doen. Maar is dit wat hierdie grievance eigenlijk dan nog help?
Wel, dis op skrif, mens nou moet gaan kyk, wat is die, ek is nie, die wet op daai tipe van goeders, is ek, die een wat vir jou gaan kan help, is ons prokureursvriendin. Ons prokureursvriendin, ek gaan nie name noem nie, want is gratis advertensie. Die man is nou vast oortuig, hy gaan nou iemand in my plek aanstel, ek nou die persoon krijg, en daar dag die vriend vandag. En jy is daar? Ek kon nie help nie, julle, ek het lekker gekryk. Ek is, kyk, ek doen baie goed, maar ek is baie loyaal by my werk. Ek gee altyd meer as wat ek doen. En hierdie man het een klein mannetjie syndroom, niemand wil kom werk, die bediende maandag kom werk, het is maar geloof, want hy was om beskok met haar, en dat kan jy seker, jy mag jy afwerk. Die meisje het met die COVID gehad, jy sê, van jy moet van mannen die drink klaar. Het COVID en al? Nee, te luk. Okay. En toe sê sy van my, Alex, laat weet nie net vir jou, die wat het gesê, bring maar jou masker, ek is positief, maar hy gaan nie om nie. Letterlijk, dit is precies waarom. En hy het vandag en sy vrou werk ook so half vol, met een van die ander maatschappij, en hulle is vlag en kaas haar, ek sê my earbuds in, en ek het so goed vandag gevoel, want ek my het ook so uitgeskel en weer gegaan, en toe sê ek, weet jy wat, ek moet om jammer kry, dit is wat ek eindelijk doen, ek moet om jammer kry, maar ek gaan nie sy stond wat hy. En ek het, ek doen hierdie, ek sê ons gister vir my het melkvrouwtje en sê baie dankie, ek sê groot plezier, hy sê vir my, moet as ek vir hierdie melkvrouwtje stuur en jy irriteer hulle, jy sê konstant te sê plezier as ek vir dankie sê, dit is letterlijk wat jy doen, so jy kan nie doen met hom nie, en jy moet maar, maar ek het besluit, jy, ek weet wat hy doen, want ek was nie gekreed, want hy het wel my gat vol maak, so ek bedank, ek gaan nie bedank, ek gaan baie moeilik maak vir hom. Ek dink mens moet net altyd die wettiese aspekte uitvind, ja. Wat tot waar kan ek push? Maar is dit nie die wet om actually iemand te laat werk? As kan ja wel, dit is, dit, jy mag nie daai doen nie, daai kan jy nie doen nie, en daar kan hy actually, kan hy aangegeef word. Maar sien, hy het vandag gedink, daar kom nou iemand niet, en hy gaan nou aan oor die training, en daar gebeurt er nou niks. Hy het nou aangesteld as ek die eend, toe loop sy nou weer met die eend, so dis kankie eendjes, toe sy het hy al afgesteeld, toe gestrand, toos jy moet kom werk, en dan die eerste dag, en dan weet sy kom gedag. Sy het al oor nacht die lig gesien, who knows. Maar, goed, so as jy baie woede boodskappe en guilt boodskappe kry van mense, ek het al baie van hulle gekry, dan deel jy nie met 'n baie wys persoon nie, so sê Spreuke. Spreuke is baie wys. As jy wil gaan soek, hoe jy mense moet werk, gaan krap maar aan Spreuke rond. Baie wys. Jy kry baie keer boodskappe van dis nie openlik onbeskof nie. Dis nie openlike guilt trip nie. Maar hy is so gekamoufleer dat jy sê, hierdie boodskap lyk vir my lekker, hy sê vir my lekker nie. Weet jy wat doen ek met hom? Ek delete hom en ek skryf hom af en is verby. Ek antwoord nie eers terug nie, dis, ek mors nie my tyd met dit nie. Ek het in so 'n gesprek geraak laas jaar met iemand, en hoe meer ek wil weet, wat is die situasie, ek verstaan nie lekker wat nou hier aangaan nie, en ek kry net so 'n one-liner terug, en is elke keer dieselfde one-liner. En toe sê ek, wow, stop die lorry, voice note, ek kry die boodskap, tot ziens ek delete jou uit my lewe uit, klap, uitgedelete. Hierdie was WhatsApps, en ek weet nie waaroor dit gaan nie, maar dis ek grind vir my, maar dis net so 'n one-liner elke keer, en toe sê ek, wow, ok, die liggie gaan by my aan, ek sny alle bande met jou, soos in toet en taal, klaar. En ek doen dit ook, en ek nou by my verby stap, slaan man, groet my, ek is slaan met haar. Klaar, want ek gaan nie my tyd mors met iemand, wat nie met my wil praat, en sê, het nou jy daai tyd daai gedoen, en jy praat met my eerlik, sê vir my, hoorie, jy het daai gedoen, jy het my boundary overstep, en sê ek, sorry, ek kan nie onthou nie, maar het is regtig verskrikkelijk jammer. Maar hy soek nou letterlik fout met alles, maar, ja. Maar wat ek nog gesê, dus, jy kan nie doen met twee iemand doen. Behalve om met liefde, vandag het hy radig sag opgeet, want hy is mis nou verleer. Maar dit klink my, jy gee hom nou oor en oor een kans, want hy is soms nice. Ja, maar ek het vandag goed gevoel, want ek was jy was bly dat die ander nie opgedag het. Ek was fijn aan my werk gedoen, nie 100%. Soveel so dat hy nie weet wat aangeneem, vir my wakker ek die commission structures van die mens, ek sê, hierso is dit, jy het in myself hier gesuif, daar is die datum, en hy weet nie ook, ek goed gekalkuleer het, ek het nie, in ieder geval is ek vol, dus as het in die minuut is, as jy sê, jy laai billet in die vlak nou domvloog. Het klink van, jy maak jyself waardevol daar, hy kan nie sonder jou nie.
is goed. Goed, die vierde punt van the law of evaluation is, as others stay with me in my no, there's more love. So, as ek vir iemand nee sê, op een liefdevolle manier, hoor die nee, ek kan rarig nie vandag, saam jou koffie drink nie, ek het een paar goed, ek verduidelik altyd hoekom ek het nie kan doen, ek weet nie hoekom nie, maar ek wil hier moet verstaan, ek wil rarig saam jou gaan, maar ek kan nie, want ek het al hierdie spul goed. En jy kan my bid my in een verhouding bly, al sê ek vir jou soms nee. Dan is daar een baie sterker band, daar is beter liefde tussen mense. En onthou wat het ons gesê, ons eerste, waarvoor is ons gebore? Om liefde, om liefde. En die twee gebore wat sê, met die Here jou God lief hê, met alles, jou hele hart, jou verstand, jou alles, en jou naaste lief hê soos jouself. So daai gebore wat uitstaan as die twee belangrik is, gedra om die liefde. En dan as ons gaan kyk, God sê, voordat jy nog een spikkelkie was, en jou malig weet dat jy so pad, het hy jou al lief gehad. So die liefde is een lijn wat vir my dwars deur die Bybel getrek word. Dit wat Jesus in die kruis gaan doen, het was rarige liefdestaak. Ek meen, dit is partij daar, kan ek het nog steeds nie verstaan, hoe hy dit vir ons kon doen nie, dat hy absolute homself neerlee, uit liefde. So, dit is belangrijk dat boundaries, dat die liefde beskerm word. So as ek kan nee sê, en jy bly nog met my in 'n verhouding, en jy wil nog my vriendin wees, of jy wil regtig nog my man wees, as ek baie nee vir jou, dat ek nie regtig doen nie. Nee. Is hy doodstil. So wanneer jy nee sê vir 'n goeie rede, nou nie, dit moet nou nie wees, jou man lê in die bed, hy het so pas operasie gehad, hy vraag vir jou asseblief bring hy glas water, en jy sê, ek is baie besig met my boek te lees, sorry, ek kan dit vir jou bring. Nee, dit is belaglik. Sit al klaar vir jou man, 'n beker vol ijswater in 'n glas neer en help hom, want hy is jou eerste prioriteit. Naas Jesus is jou man of jou vrou eerste daar. So wanneer jy nee sê vir 'n goeie rede, vir wie? Vir jou vriendin? As iemand of jy sê, ek wil gaan, ek met die net volgens sy is baar die kaart en die volgende kom kaar, soos jy laas, ek wil sê toe gaan, ek weet nie om jy so iets gaan, toe sê sy gaan, nou moet hulle deur lach by die kaart vrijdag, en as hulle saad op die kaart, en dan sommelag is het weer jou lach vir die kerk, en dan wil sy vir die doel sê, maar sê ek nou ek voorbeeld, het gaan sê wat jy gaan doen. Ja, sy kan net vir hom sê, ons sal ongelukkig daar kan wees. Maar vir 'n goeie vriendin, voel ek net dis courtesy, om te sê, hierdie is my dagse planne, want dalk, sê sy vir my, weet jy wat, ek wil sommer by jou in jou atelier kom sit en koffie drink, by all means. By all means. Gaan nou dalk nie so lekker wees soos Willie's koffie of wat ook al nie, maar of soos die koffieman sinne nie, gratis advertensie vir die koffieman, maar ek voel, my persoonlik is, ek wil net graag oop wees, om te sê, en nie net te sê nee nie, want as ek vir iemand iets vraag, en hy sê net vir my nee, en is ek close vriendin, oe, iets is nie lekker by jou nie, daar is fout. Ek gaan nie dink as ek nie, alhoewel, baie mense dink, oe, ek het seker iets gedoen, ek gaan onmiddellik dink, sjoe, ander een nou een mens die na keel, as ek kan nie nou praat nie, so moet ek jy dat gaan red nie. Ek dink nie, dis ek nie, want ek is oor daai. Daai het ek al afgelê. Ek sien eerder, jy sê, daar is dalk een probleem. Ek kan bekommerd raak, want dis nie haar natuur om net nee te sê nie. Ok. So, maar dit leid dat jy een weierspasie rondom jou het van liefde. Daar, jy kan meer gee, jou kapasiteit is meer. Die liefde raak meer. Die persoon sê miskien, dit maak seer dat jy nee sê, maar ek verstaan. Daai is volwassenheid, dis emosionele volwassenheid. Een wat gaan sê, o, elke keer as ek jou vraag, sê jy nie, so moet ek na die boodskap kry, jy wil nie eintlik meer met my ooit weer koffie drink nie. En as jy actually in 'n klasverhouding, nee, daai is, dan is dit weer manipulasie, en dit is, ag, sies toch, arm ek, victim. Ja nie jammer gat. Die beste verhoudings op aarde, dat ons mense die genade, en ek dink die spasie gee, om te kan nee sê vir my, ons liefde raak groter vir mekaar, ons beweeg nader in mekaar, dan is meer respek. As iemand vir my vraag, uit die blauwe tyd, iets wat ek nog nooit gedoen het, en sê vir my, hoorie, oef, Sandra, moet dit nie vir my vraag nie, maar wil jy saam met my gaan zipline? Maar moet dit vraag nie, soblief? Maar sê dit as een vraag vir my. Sê dit as een vraag vir my. Die ek meer 50 kilo's verloor, vir ek daar kan doen. Ek span, ek trek die boom om. Ek glo jou. Ek blijf jou. En ek sê, weet jy nie, maar jy neem my nou kwalik.
gaan het nie lekker wees. Maar as jy vir my sê, weet jy, dit sou so lekker gewees om jy daar te maar hoor jy, ek verstaan. Ek verstaan. Dan groei ons nader aan mekaar. Ek het die moed om haar te vra volgende keer, maar kom ons gaan op Tafelberg toe. Kom ons gaan stap die, daai, wat sê ding had tussen die bome, daai slang ding. Kirstenbosse, ja. Gaan stap daai ding. Dan beweeg ons nader aan mekaar, en is meer respect vir mekaar. Daai verhouding is baie meer gesonder. Weet jy, ek baie keer denk ek, dit is wanneer mense met 'n minderwaardigheidskompleks sit, jy denk ek is nie goed genoeg en niemand is lief vir my nie, niemand hou van my nie, dis ou bagasie wat jy saam sleep, en jy voel oe jyne, ek kan eintlik nou nie, weet, sy het nou nie gesê, maar oh, ek wonder nou soveel, hou seker nie meer van my nie, ek is seker nie goed genoeg, sy het seker iemand anders genooi, dan moet jy eintlik sê, wow, ek het 'n probleem, ek denk ek het hulp nodig. Of jy loop die werk by kantoor en mense praat nie, oe, dat praat van my. Ja, wel soms doen hulle, maar ander kere is dit dalk net, hulle het absoluut net die story klaar gepraat. En dan is dit altyd my vraag is, hoekom wonder jy of dit oor jou gaan? Maar as hulle so, maar weet jy, eintlik is dit 'n compliment. Want as ek so belangrik is, dat hulle regtig in 'n kantoor by mekaar met koeke oor my te praat, yes, lekker, dankie, ek weet ek is amazing, maar gaan maar aan, ek is hier, jylle kan maar verder praat. Ja, Johannes, die liggies aan. Ons moet ook net die liggies aan sit as het begin na donker raak. Net een keer hoor, net een keer. Anders blind, maak jy my blind. Dit los ek nou nie nie. Right, ek het weer een mooi prentjie van nou Nina Brown, ek is baie lief haar. You have a green light until God turns it red. Go until God says no. Pretty simple really, sê sy, pretty simple. Wel, as Graham Cook, sê het nou Graham Cook aangehaal. As God sê nee, dan sê het nee. Jy kan aangaan, maar as hy sê nee, tot hy, nou stop jy, dan stop jy. Waarom vat ons dit van God, maar ons vat dit van mense nie? Precies. Daai ou wat die boundaries bly push. Die ou wat gehoor het, ja, ek mag nie steel nie, maar ek steel. Die ou wat gehoor het, ek mag nie dood slaan nie, maar ek slaan maar dood. Ja, right, ons kom by hierdie en hierdie is nogal 'n interessante ene. Ek het nogal baie oor hom gedink met myselfers. The law of proactive versus reactive boundaries. Toe ek nou eers gaan kyk, wat is reactive en proactive, wat ons bietjie meer beter verstaan kan kry? A reaksie is onmiddellik. Ek weet nie of julle al hierdie goed op julle selfone gekry het en wat die ou sê, hy vertel 'n storieetjie, dan kom hierdie videootjie en as dit die Bobbejaan wat die piesang eet en in die volgende, wow, het spring haar een monster op die skerm, jy gooi jou foon, laat hy doortrek en jy skrik. Dis 'n instinktiewe, onmiddellike reaksie. Of, ek het nou eendag ingekry waar jy lees nog die boodskap, dan kry pa net so groot spinnekop so oor die skerm, maar as dit nou in die video, nou kan vir sê, sit my seun is dit die foon by die dwars die ruit gegooi het, hy doortrek, en ek so gelag het, want ek skrik nou nie vir 'n spinnekop nie. Maar dis 'n onmiddellike reaksie. It's driven by the beliefs, the biases and the prejudices of the unconscious minds. Nou wat dit wat ons mee, dat in jou in amper ingedryf is, van dat jy klein is, om as jou male rassiste is, dan glo jy ook, ek moet rassisties wees, want dis wat ek ken, dis waarom ek groot geword het, dis wat ek weet. As jy groot word met soos wat baie mense groot geword het, van my era, op 'n Sondag mag jy nie swem nie, want 'n sonde, 'n vrou mag jy broek dra nie, want 'n sonde, sy mag nie naaldwerk doen nie, want sy steek die naald in Jesus se oog, dis sonde, sy mag nie brei nie, want die brei naald steek vir Jesus in sy oog, dis sonde. Dis alles diskoerse, want dis nie waar nie, iemand die patriargale systeem het dit uitgedink, en ons het dit geglo, maar as jy dan jou indige eerste reaksie is, as ek op 'n Sondag met 'n naald gesit het, en my mag gesê, sit die wat, want sit weg die naald, sit weg die naald, en ek wil net my skoolrok van môre as ek knoop aangewerk het, sit weg die naald, ok, dan sit jy maar die naald weg, ek was baie opstandig teen dit, want ek het net gedink, ew, dis hoe die Jesus wat ek leer ken het, ek ken nie hom so nie, maar, en toe was ek jonk, maar ek het al 'n ander, ek het julle mos gesê, ek is bietjie anders te groot geword, ek, my boundaries was mooi in plek, maar dit was om myself te beskerm as gevolg van dit, waarin ek blootgestel was met die baie mense in my huis. Reactive. Reacting to the past rather than anticipating the future. Die heel tyd wat jy sê, nee, ek onthou nog, jy het mos daai tyd so gemaak, so sorry, en dit is my, ek weet nou al, ek gaan eers na die auto gaan, want hy gaan vir my sê nee, so ek gaan hom los, ek gaan eers dink dan, weet jy, miskien vandag
gaan hy dalk sê ja nie. As jy heeltyd op jou verlede terugval, want dit is bekend, en dit is, ek weet wat is my triggers, en ek is heeltyd, ek fokus net op die verlede. Jou man het 'n misdaad begaan, en jy sal elke keer in elke nuwe argument wat daar is, gaan haal jy daai ou koeie die sloot uit en jy sê, o ja, want jy het mos daai gedoen. Al het hy nou al 100 maal verskoning gevra, en jy het gesê, ek het jou vergewe. Maar jy gaan sleep elke keer daai dooie bees, trekkie tussen julle in, en hy stink nou al. So dis wanneer jy reaksie op iets wat gebeur het. Proactive, acting before a situation becomes a source of confrontation of crisis. Dis vir my baie beter om voorsorg te tref as nasorg. So, as jy proactief optree, ek gaan eerder check het al my wiele gepomp is, my kar is vol petrol, water is reg, alles is reg voor ek die lang pad Pretoria toe vat. En proactive is baie beter as reactive. Prevention, sê hulle mos nou, is better than cure, so dis beter om voorsorg te tref as nasorg. Ons is nogals geneig, ons Afrikaners is geneig om te sê, ja, tref eerder voorsorg as nasorg. Goed, ek stuur in elk geval hierdie vir julle, ek gaan het sommer vanavond vir julle stuur, dan kan julle dit alles kry. Nou ja, ken julle iemand, wat met 'n boorkie om sy nek loop, 'n fisiese boorkie, wat sê, ek het die reg om, te sê wat ek wil, te maak wat ek wil, vir jou te beledig, jou kar vas te raai. Ken julle so iemand, wat sê, ek het die reg om te doen wat ek wil doen. Hy is miskien nie fisies die boortjie daar nie, maar ek het nou al 'n paar base hier gehoor, en van hulle klink vir my asof hy sê, ek het die reg om jou te behandel soos 'n vloerlap. Ja, so ek hoor dit, en dan wonder ek altyd, maar waarom? Hoekom is hy so? Wie veroorsaak dat hy so reageer, en dat jy op dit reageer? Want wat maak dat dit wat hy doen, jou laat vergeet wat jou identiteit in Christus is? Wat maak? Maar dan, ek wil amper, ek hoor, maar wat sê, dis jou werklikheid, maar wat sê waarheid? Wat sê God oor jou? Sê, stem God saam? Nee, God stem nie saam met dit wat daar ene vir jou sê. Ek weet, maar weet ek, ons is 'n nuwe mens. Dankie Sandra. You're a new creation, en daarom vernuwe jou denke, daai ou manier van dink, van miskien is hy reg, hy laat my so voel, is verby. Dis presies soos wat ek praat nou uit my grievance wat ek geskryf het vir hom, wat my laaste woorde was, die onvermoë om 'n mens soos 'n mens te behandel. En dit het my baas gevang met dit wat ek geskryf het. Ek het baie met in aanhalings gebruik sy woorde wat hy gebruik, die reaksie wat hy toon, dit wat hy sê, dit wat hy toon, kom nie oor teen. Dit het hulle gevang. Ek dink, baie keer moet 'n mens jouself afvra, ek het nou al alles gedoen om die situasie te verander, en as dit nie, dan moet jy besluit. Gly ek, maar jy gly nie voordat jy nuwe werk het nie. So jy steek jou voelers uit, en jy begin daai CV-tjie, gaan jy weer bietjie afstof en nuut maak, en dan stuur jou maar, want aan baie mense, soos die ou mense sê, gesê, sal geen sal van te smeer nie, en jy kan hom nie dwing om te verander nie. Maar wat ek het nou vandag, is dit nou verkeerd, want ek het nou vandag te persien dat hy unhappy is. Hy is baie ongelukkig, baie. Wat doen 'n hond wat 'n wond het, wat elke dag geskop word, wat honger is, wat uitgeteer is en sien net sy ribbes? Nou kom iemand met 'n stukkie kos nader aan hom met 'n hand. Hy byt jou. Hoekom? Want al wat hy kan, wat hy ken is, skoppe en klappe en honger. Hy weet nie, hierdie een met hierdie hand wil net liefde gee nie. Ek het hoeveel sulke... Want even met my geskiedenis dan is ook maar gesê, ja, maar hy het opgedeel met daar op die bus wat, dis ook maar dit gedoen het. Op die rede, ek verstaan dit. Maar daar is... Ek is altyd persoon wat sê, ek kan mense van hulle daar is, ek kan. Maar op wat het ding moet jy nou sê, ek gaan nou vir eindig vir liefde gee, want hierdie man is ons sien ongelukkig gesê, die waar. Elke aksie het 'n reaksie. Jy kan absoluut.
want ek kan so weer lank die asem kry in die oggend en ek is so bang vir my man, ek is so bang. Anger, want weet, vandag ja. Het ek eindelijk wakker geword, en vier die oggend, jy sê myself, oh man, jy gaan nie bang wees, wat kan hy aan my doen? Dus ek weet ek myself, en ek werk vir die Here en nie vir mense nie, en ek sal 200% gee, want dis wat my verwag word, maar intussen gaan ek my serie, ek het gebeur van mamie, ja, kry jou daks in 'n rou. En dis precies ja. Wat ek sê, maar ja. Dit beteken nie, hy moet oor my loop, en dat hy ook sê, nee, dis nee. Dis wel Beldries, jy kan eindelijk vir hom sê, weet jy, ek hoor jy het 'n situasie, en ek kan sien, jy worstel deur dinge, maar my Beldries sê, jy gaan nie so met my praat nie. My vader gesê, as jy oogendlik 10 keer gemaakt het, en ek herken, ek is oogendlik, dan is jy die gemeendeerder. Hy beklaar met allemaal van sy bediening tot die contract, maar ek het sy pa ontmoet maandag, en dit verstaan ek, want ek het vir die oom gesê, hallo, oom man, kyk my net so aan. Ja, maar dit regverdig nie sy dade nie. En dan wil ek nou sê, wat het God gesê? Hy het gesê, wees net lief vir mense, maar vertrou vir my. Wees lief vir mense. Met ander woorde... Onthou die liefde oorwin ook alles, maar ek sê nie, jy moet sê, ek is vir jou lief, so daarom vergewe ek jou, maar nou, jy kan maar aanhou om so met my te praat nie. Nee. Jy kan sê, ek is rarig, ek gee om vir jou, ek gaan nie van my baas, ek is lief vir jou nie, want net te dink, ek stel rarig in onbelang. Ek gee om vir jou as mens, want ek moet dit doen. Dit word van my verwag. Maar ek hou nie van die manier waarop jy met my praat. Ek is met die wat versorg het door niet. Ek trouw het gesê, stylist gehad, wat hy wel gekryd, om al klerenkas uit te sorteer, en wil te sê wat hy verkeerd aan. Ach, lekker man. Ek sal sê, gee by jou, liefie, gee my jou kredietkaart, ek sê jou help, het ek mooi like. Kom, ok. Goed, maar as ek nie verantwoordelikheid en eienaarskap van my lewe vat nie, selfs hy, om te sê, ek het pyn, ek voel stikkend, my verlede, ja, is soos die ou rugsakkie op my rug, mense, daar gaan mense dood sonder dat hulle het besef, dan sê hulle nie, hulle kop nie die ding nie. Maar hoe gauwer jy het kan kop, maar ek dink baie mense wat in die 80 en 90 is, hulle het vinniger kop as die mense rondom hulle sê, ek lê nou 'n liefdevolle boundary neer. Dit is nou hoe dit sal wees, want die gaan gevolge wees as jy nie my boundary nakom nie. So, maar ons moet eienaarskap vat. En, want, as ons gaan toelaat dat dit iets aan my identiteit doen, en nou wil ek eindelijk jou situasie, as jy gaan toelaat, dat dit wat andere doen, en sê, en optree, jou laat voel juist nie goed genoeg nie, en juist minderwaardig, dan vergeet jy, en jy gee eindelijk vir my eienaars reg, om jou identiteit af te breek. En dit baat jy meer en meer in jou kaart, en jy voel jy word gewiktimiseer, precies soos wat was daar, en geïntimideer, ja, maar nou, en al die type van wat ek veel wil sê is, jy moet nooit vergeet nie, dat hy wat so teenoor jou optree, weet nie wie hy is nie. Maar jy weet, want jy het nou al, lekker die kursusse gedoen, en jy weet al, wat het, baie keer moet ons daai identiteitskursus oor, en oor, en oor, en oor doen, ek het hom seker al 6-7 keer gedoen. Ja. En hy klein mannetjie syndroom, ja. Dit is waar ons vas het, omdat hy nie weet wie hy is nie, en ek weet wie hy is, en waar ek in vas. Jy weet, dit is nou so op die tippie van my tong, nou speel ek weer lekker duivels advokaat. Jy weet, jy is besonder lank. Ek kyk ook op na jou, enige ouwe klein mannetjie teel oor jou. Ek verstom my altyd oor jou lekker lengte. Ek voel net so lang. Ag wat, dit is, lengte is nie 'n issue vir my nie. Goed, maar as ek gaan toelaat, laat hulle my identiteit, laat daai my identiteit, dan ou, hy daai ou eindelijk vir jou, hy besit jou. En hy sit te speel so met jou, soos wat 'n kat met 'n muis speel, daai muis gaan nie, 2 triggies verder, en dan klap hy muis, hy kat om so, kom hier so, dan probeer hy muis daar kant, en sê, kom hier 'n bietjie hier naartoe, hy speel met jou, soos 'n kat met 'n muis speel. Ek is 'n baie emosionele mens, ek vat alles persoonlik en ernstig, so ek dink, dit is negatieve impak tot op my, vroom nie, want hy is nie lekker op die arm of nie daar. Sien jy, dit is een van jou blinde kole? Goed, maar dan is dit 'n blinde kol waarin jy moet werk. Ja. Soos vandag het ek nou fisies met eenvoudig myself gesê, ek gaan gemering aansit, en daar gaan nie 2 Duitse troon oor my gesê. Jy gaan nie jou mascara laat loop nie. Ek het my armie baie getrek, ek het my hoofwater. Jy het jou wapenrusting al gehad. Ek gepraat van dit, moet nie vergeet nie, girls, onder jou make-up en onder jou kleer het jy jou wapenrusting aan. Ja.
Ek het letterlik volgende aand die baadjie gaan soek in my kas aangetrek. Ja, maar onder dit het jy jou... Okay, ek gaan nergens kom met julle nie. Kom. Daar is 'n verskil in 'n slagoffer wees en om gewiktimiseer te word as 'n identiteit. As ek regtig die slagoffer is van abuse, daar is 'n ding, as 'n kleintjie, 'n toddlertjie mors doodgeslaan word, dan is hy die slagoffer van abuse. Maar ek gaan nie toelaat, ons kan nie toelaat, laat iemand ons victimiseer, dat ons later dink, maar dan is dit nou maar soos dit is, en dis wie ek is nie. Ons kan nie help nie die lewe gebeur. Egskeidings gebeur, dood gebeur, daar geweld gebeur, daar gebeur goeders. Dit is deel van ons lewens, maar dis wat maak ons met dit? Of ek dit om my nek hang soos 'n albatros en dit met my saamdra en sê, ja arme ek, want kyk wat dit gebeur as kind. Ons moet die verlede mee deel. Daar is 'n tyd wat jy moet kom en sê, ek wil nou my tydlyn maak. Ek wil my tydlyn maak van dit die dag wat ek gebore is tot waar ek vandag sit. En jy skryf jou hoogtepunt en jy skryf jou laagtepunte neer. En dan gaan kyk jy daai tydlyn en dan vra jy vir jouself af. Bepaal my laagtepunte wat aan my hoogtepunte daai kant, want hoekom het ek so baie laagtepunte en so min hoogtepunte? So bepaal my verlede wie ek is, hoe ek gaan dink, hoe ek gaan optree, hoe ek in verhoudings gaan optree, hoe ek as 'n werknemer gaan wees en hoe ek as 'n werkgewer gaan wees. As jou verlede 'n impak maak op dit, ek wil wens so dat ieder en elk wat in enige werk instap, moet eers gaan vir absoluut vir psigiatriese toetse, jy moet gaan vir waarneming om eers te kyk, het jy 'n verlede wat jy moes neergelê het of nie. Want as jy die hele tyd daai saam sleep met jou, jy weet daai ou kartoons jare gelede, toe ek jonk was, die eisterbal met die ketting wat hulle die kartoons maak, is om die ou se enkel in die tronk en dan sleep hy hom so saam. Dis hoe ek dit sien, as iemand vir my sê, ja maar ek kan nie vergeet, as hulle 50, 60, ek kan nie vergeet toe ek 5 jaar oud was, toe daai ene dit my gedoen nie, dan sien ek hoe pak hy bal al hoe groter, nee sleep hom saam. En vandag werk geen verhouding nie, want daai ene, was lelik met my daai tyd. Het toe vir my iets gesê. Maar ek is 'n klassiek. Ek gaan erken ek speel victim. Dit is my gebeur so nou moet ek my lewe lank in hierdie situasie. Hoe maak jy enige iemand jouself of enige iemand anders gelukkig as jy bly in daai Ons het altyd 'n keuse. Vanaand moet julle my met die tyd help want ek besef nou ek het in my horloge binne so 5 voor asseblief of wanneer dit so kwart voor is sê vir my. Goed, ek gaan na nommer 36 toe dat ons klaar. Goed, kom ons gaan dan. 5 voor 7. So ek het 'n uur. Okay, wanneer ek gedefinieer word deur wat anders sê. My, wat hulle my beveel om te doen, hoe ek reageer op dit wat hulle gesê het, ek dink ons het amper die case study vanaand hier, dan wil ek sê, dan is jy 'n reactive persoon. Jy reageer op elke dingetjie. Reageer jy op gesigsuitdrukkings, body language? Ah, okay. Dis nie verkeerd om body language te lees nie. Ek sê altyd, Jy sê, ek het my nou amper gevang. Dis 'n goeie een daai, ja. Ek sien hier die aantreklike man wat jy nou. Ek onthou ek kyk in prentjies. Ai man. Goed. En as jy 'n reaktiewe persoon is, as jy nie meer in beheer van jouself nie. En daarom is dit so belangrik dat jy vir jouself moet sê, opstaan en sê, ek, Sunny van Staden, is 'n reactieve persoon, ek is buite beheer van myself en ek gaan stop daarmee. Miskien moet ons 'n meeting hou waar ons 'n intervensie het en 'n bietjie beginne dink en sê, ek is so en so en dis waarmee ek sukkel, ek is so en so en dis waarmee ek sukkel. Dat ons mekaar accountable kan hou. Jy moet vir jou accountability partner skryf wat nie jou vriendinne is nie. Ek wil niks meer sê nie, maar ek het vir hom 'n mail gestuur vandag. Maar my ma sê, jy sê van Dewald, ek is aangestel om jou lewe makliker te maak. Dis so van, dit is moeilik vir my. Jy het vir my gesê, vra jou. As ek jou vra, dan sê ek, moet jou nie vra nie. As ek jou nie vra nie, dan moet ek jou gevra. Hy is moeilik. Ek kan nie wen met hierdie man nie. En jy sê ek vir hom presies dit, maar op 'n baie mooi manier. Ek het vir hom gesê,
toe eindelijk aan my gratis, die hele dag. Die skreef was nou vir my een mail, want die vroeg me, hy sal my kontrak kan hy nie, want ek het nou die en die en die gedoen. En toe vandag toe met hy ons nou alles slik. Maar dan kan jy mos sê hem uit toe gaan, hy kan nie oor dit afdankie. Sorry, maar nie. Absoluut. Riller. Is een riller. Een riller in die kantoor. Een griller. Maar daarna gaan ons net alle touwe mense moet wegsit. Okay, girls. Kom met ons praat die tyd. As Arno op sy horlosie kyk, maar raak ek benoud. Dit beteken ek gaan deur die lewe beweeg en ek gaan kies hoe ek gaan reageer op watter situasie ook al. Oral om jou gaan jy begin kies. Ons moet regtig jou blinde kolle identificeer, net so groot gaan neerskryf en sê, ek moet stop om hierdie te doen, want dit doen my nie goed nie. En ek kan nie altyd die basis skuld gee nie. Ja, hy tree dalk op soos 'n buffel, en hy doen nie die dinge reg nie, maar waarom laat ek toe dat hy die regte snare by my tokkel? So wat is dit waarin ek moet werk, sodat ek kan sterker staan en sê net, ek het jou gehoor, is reg. Maak maar so hier rondom my ore gaan toe, ek hoor jou nie meer nie, maar is reg, ek knik is reg, ek kan sien, jy is ontsteld en ek doen my werk. Ek kan en dan het ek 'n baie goeie prokureur, wat ek net sê, nou beter, jy kom help. So, sorg dat jy 'n goeie prokureur het, ons gaan nie jou naam noem, ons gaan nie vir haar ligtheid gee nie. Ok. Die situasie van ek wil werk met jou werk, dis kom my matula die mense met my aangaan, dat ek nie die werk. Ek het 'n probleem met jou man toelaat, laat dit so met jou gaan. Ek het 'n probleem daarmee. Ja, ons kan later daaroor praat, want daai is nie vir my reg nie. Goed, ken jy iemand? Ha, waar jy jou kar op die spel sal sit, of jou diamantring, net die myne nie, of iets baie waardevols, dat jy weet jy gaan regkry om 'n reaksie uit te kry met die regte woorde en die regte dinge wat jy gaan doen. Jy het reg gekry, jy het 'n reaksie uit jou baas het gekry met die ding wat jy gesê het. Dit is net die reaksie wat jy wel gehad het. En soms moet ons waaksaam wees. Wat gaan ek met hierdie e-pos, WhatsApp, wat ook al? Wat sy reaksie gaan ek ontketen en gaan dit my met 'n lat slaan? So jy stuur nooit 'n e-pos uit kwaad uit nie? Nee, ek het nie. Jy stuur nie eers ene wat jy wil sê, jy maak nie reg toe oor my nie, want jy doen dit en dit en dit. Jy doen dit nie. Maar ek bou resentment op en my burger, ek het nie wat sê nie. En op die einde van die dag het gebackfire. Want ek raak so kwaad en ek kan nie vir sê nie. Toe ek besluit, hierdie keer gaan ek actually vind, ek het nie in die heat of the moment gedoen. Ek het 1 of 2 gaan wag en ek het uiters professioneel gehou. Ek het gesê, wat verwag jy precies van my? Waar moet ek? Ek het baie mooi. En glad die Janie jammer gehad nie, maar ek het gevoel, ek moet nou vir hom sê wat ek voel. Want ek weet nou nie wat hy moet doen. Dan moet ek vir hom, goed is op taske, dan moet ek het nie op taske doen. Is daar nie HR nie? Dis moest sê, ek werk by een man ou, dis nie die en sy vrou en ek. Ach, nee, beweeg maar. So, daar is nie vir my, ek genoeg. Nee, soek aan een werk. Goed, wat veroorsaak het jy reageer en wat er situasies laat jou reageer? Ons gaan net daarop uitbrein, jy weet wat jou laat reageer. Skryf aan goeders neer en sê, ek moet werk hier aan. En dit help jy doen die kursus en jy werk nie aan die goed. He. Ernstig. Vir my is dit tone of voice. Goed, en dan moet jy gaan kyk in jou verlede, wie het altyd op die tone of voice met my gepraat? My pa. Right, ok, maar dan is dit die tyd, dat ons vir pa en vir ma nou finaal en al vergewe en klaarmaak en hulle bly seën. En hulle bless, want hulle lewe nog al twee. En hulle het weer opgetree, oor hoe dat hier oor hulle opgetree is. En oupa en oma grootjie het weer opgetree, hoe dat hier oor hulle. En iewers moet jy kom, en die cycle sny en sê, ek gaan nie toelaat, dat die verlede bepaal hoe ek in die toekoms gaan optree nie. Jy moet dit doen, vir jou eie sanity, vir, en dan, ja, want hy loop oor na jou. My seun bly onder my ouers, maar, ja, maar ons, daar moet ons maar weer, ek sien my weke gaan volraak, daar moet ons ook een gesprek hê. Ons moet, goed, ek weet, jylle doen dit al glad nie, maar ek doen dit, as ek in 'n vriend se huis of 'n vriendin se huis instap, en as die skildery wat skeef hang, dan gaan draag, ek sit hom net gauw reg, want ek sê die hele aand vir daai dinge, kyk, ek kan dit nie hanteer nie, nou, is nie dat hy my nie wil nooi nie, Ach, hy moet net die skeef geplak wees nie. Ek is OCD voorbij, as jy nie 'n punt maak en die ek sal sien waar jy my laat gemaak het en dan ook in die spieël.
Ek stap so paar jaar terug het hy geval hy mag en been gerevamp. En hulle hang moest ek sikke wit nikskillerij net die rame teen die donkergrys muur. En toe ek die eerste hand instap. Toe sê ek jy nie, die ding is skeef. Hy sê nie, hy slim reg gemaak. En elke keer as hy kom is hy ding skeef. En hy het alweer alles verwyder, hy het alles niet gemaakt. En hy het gehang tot op die laaste. Ek kon nie meer so toe gaan nie. Ons gaan nou maar local, want ek kan nie meer die skewe ding hanteer het nie. En ja, so as jou vriend nou heel aansalk, omdat hy is nou die slagoffer, want hoe durf jy aan my skillerij skuif? Ne? Is een keuse wat hy maak, hy reageer op iets wat extern buiten sy beheer is, dis nie binnen sy lyf, binnen sy vel nie. Jy het opgekom en jy het nou iets ekie gedoen, hy reageer op iets wat jy gedoen het. Jy het ook eindelijk in sy boundary ingestel. Ek het. Absoluut, absoluut, jy is heeltemaal reg. Jy het sy bander, hy stel kind, dis sy huis, 100% reg, en daarom moet een mens verstaan dan, as hy gaan reageer op wat ek doen, dan moet ek besef, ish, ek kan sien, hy sit een salkie heel aan, ek het op sy tone getrap. Ek het een vriendin, wat net so oor skilderijen is, en ek weet het, dan kyk ek. Sandra. Ja, ja. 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 Maar sulke klein goedjies, dit klink so simpel vir ander mense. Maar jy kan op iemand se tone verskriklik trap. My ma, toe sy nou nog kon beweeg het haar hele bles haarself, ek is so lief van, mens moet waakzaam wees om alles te klassificeer as OCD, want partykeer is net daai een ding, en is nie heeltemal 'n patroon, is net, ek wil graag het hierdie ding moet so lyk, want dit maak my, ek voel veilig. My ma is oor 'n kussing wat op 'n bank is, moet nie so staan nie, hy moet staan dat hy so diamond maak. So nou kyk ek daar by my ma, nou is my ma al julle, sy is nou, word nou 96, as die Here aspaar in my, maar toe sy so wat 2,93, dan staan ek op, ek wil net gaan koffie maak of soets, en sê sy vir my, sê die kussing reg, gesê ek, ek kom nou terug, sê die kussing reg, sê ek nie, ek gaan nie, want ek kom nou weer terug, sê die kussing reg, ek sê ek gaan nie die kussing reg, sê die vat ek eers, en ek skiet hom op die ander bank, en dan gaan maak my koffie, kom ek terug, en dan sal ek nou weer gaan sit, jy weet ook van my kussing, ek sê ek weet, maar ek voel nie gemakkelijk nie, want ek wil graag by my ma sê, hy sit in die kussing daar gooi as ek wil. Hoekom moet ek om elke keer mooi square, hy moet daar die hoekie staan, drie van hulle moet so mooi staan. Yes. Weet jy, dit maak dat sy met haar kleinkinders dan begin lelik raak. En dan wil hulle nie meer na haar toe kom nie. En die vriendinne het lank al weggebly, want allemaal praat van die kussings. Ja, ek weet, want as jy by my kom, sê die eerste ding, wat allemaal skuif die kussings een kant, maar ek gee nie om nie. Is waar. En ek sit altyd mooi reg op, ek soms so nie. As ek reg op sit, is my maag kleiner. Ok, jylle ons dwaal heel af, en ek weet, hierdie ding ga jy van hand met sensor. Ok, goed, boundaries is goed, maar baie mense hoor toch net die jylle, het reactieve grense van die kleuter in hulle lewe, en hulle noem dit eindelijk dat het herstel is, excuse, ek het daar uitvoer, hulle sê, nee, weet jy wat, dit laat my beter voel, en ek voel goed as ek dit doen, ek reageer so, want iemand het iets in die verlede aan my gedoen, so nou reageer ek kry jou net terug, en ek voel beter oor die verlede, en dit is soos 'n kind sal redeneer, geen emotionele volwassenheid nie, ek het hier vir julle prentjie van, jy laat daai gesigje gesien, lyk jou baas so, dit gebeur nogals baie, so, maar mense wat gesonde boundaries in plek het, sê nooit, ek het die reg om kwaad te word nie. Ek het die reg om hierdie te doen nie, en dra die kind. Hy sal sê, weet jy wat, jy het so iewers nou hier op my boundary geoverstep, is nou nie baie lekker nie, ek waarskie jou nie, dit is nie, dit wat jy gedoen het, was die reg nie. Jy het nou 2-3 keer in my kar vastgeraai, op het daar, rarig, my swaar het in my kar vastgeraai, op die oprit, ek sien hoe kom, en ek dog, nee, en daar in my vast. En ek hoop jy, ek kyk hierdie ding nie. En dit is nou al jare terug, en hy my nou nog het betaal vir my kaars reg maak nie. Ek was baie ontsteld, en hy het niks gesê nie, maar ek het dit gevat, want is my swaar. Goed, die mense wat so reageer, soos die wat sê, hulle het die ding om hulle nek, hy eis van jou, want daar word gereageer. Kleuters gaan dier so'n fase, hy wil hee, ek wil hee, ek wil hee, geef vir my, dis myne, kyk hoe speel kleinkies, as jy nie jou kleinkie leer deel, as dit een enkel kind is, is dit baie keer, hoor, dit is myne, en as daar een tweede enekie kom,
dan moet hy nou maar noodgedwonge deel, dit is nog nie lekker nie, maar met ter tyd sê gewoon dan, dan speel hulle saam. As daar dan een derde maatjie kom lekker, speel allemaal saam. Maar as dit net daar ene is, so die baas, niemand moet met hom speel nie, want jy moet sy speel goed uitlos, want hy wil alleen wees, moet nie met sy goed karring nie. So, wanneer ons in daardie fase vaszit, word ons absoluut beheers met als van buiten af. Jy is nie baie gelukkig nie, hoor. Want elke prikkel van buiten af, maak my jittery, maak my geïrriteerd, ek is permanent dan geïrriteerd. Alles. Dit is een fysische ziekte wees, want dit is letterlijk as jy een kopie hier op sy wit Ja, ja. Daai is OCD, maar daarvoor het hy, daar is een fantastische dokter met Panorama, wat rarig succesvol is met dit. Ek sê nou, naam vir jou gee. Dan sit jy het net soos op een papiertje op sy lesenaar neer. Ja, dit mens kan, gaan vind uit, hy sê vir jy het een probleem, hy moet gaan uit en wat hy met jou kan doen. En dan kom hy daar en dan pop die ding dalk uit. Ja. Die, okay, wanneer ons in hierdie fase vaste, dan word ons redelijk beheer met dinge van buitenkant af, en mense kan ons dan in enige richting stuur met woorde. Ek dink by jou is dit baie so. Die vraag is, is jy vry om dinge te doen vanuit jou motivering, hoe jy dit, het jy, voel jy vry, jy kan dit doen, of is dit deeltyd ander wat vir jou motivering van daai kant af? Want dan is jy nie vry nie. Dit beteken, jy het nie gesonde boundaries nie. En die boundaries wat jy het, word geoverstep en gewaaieleid, en jy staan maar in die hoek, jy is een tier wat sy naals geplik en sy tanden uit, as jy staan maar net. En jy het jou vuisties, maar jy kan niks doen nie. So, ja, daar moet jy, onthou, dan raak jy nie, dan is jy nie een gesonde mens nie, dan kom depressie. En dan kom al die maagsere, die gezondheidstoestande, as wil liever nie weet nie, shames. Ja. No wonder hy wil van jou ontslaa raak. Jy kan sê wanneer iemand skree en manipuleer. Wanneer jy voel, dit wat hy eintlik van jou eis, is reg om te doen. Dit is die regte ding, maar hy skree en manipuleer jou om dit te doen. Dan kan jy vir hom sê, weet jy, ek gaan dit doen, bloot omdat ek dink, dit is die regte ding om te doen. En nie omdat jy op my geskree het, of my probeer manipuleer. Maar ek glo nog al, gestel nou maar, jy weet is die regte ding om die kar se vensters toe te draai en te sluit wanneer jy vrou alleen gaan ry en jou, maar jou baas skree en gil op jou, dis een kamp in die kar, as jy daai kar gaan laat gesteel word of iets kom in jou oor, jy moet net weet, ek wil niks daarvan weet nie, jy sal maak soos wat ek sê. En ek sê van hoorie, ek sal het doen, bloot omdat ek weet is die regte ding om te doen, maar nie omdat jy op my skree nie, en nie omdat jy my wil manipuleer nie. Jy vat eintlik so 'n bietjie die wind so uit so ou se seile uit. Dan is jy baie vry om lief te hê. Want jy het eintlik nou jou boundary vir hom uitgestipuleer. Ek gaan dit in elk geval doen, maar ek hou nie van die manier waarop jy wil hê ek het moet doen nie. 'N reaktiewe persoon sou gesê het, jy kan my nie manipuleer nie. Ek sal dit nie doen nie. Ek wil my venster af hê want ek kry warm. En dan is daar 'n groot fight en jy word dalk gefire. Maar dan gaan jy sies hem uit te, want dis nie gronde vir fire nie. So reaktiewe persoon moet regtig gaan sit en lysie maak, waar reageer ek? Wat van haar boundary maak vir jou, Sandra, kriebelrig? En hoekom? Wat is dit wat jy in jou mis of soek, of aan die verlede dink, wat maak het haar boundary iets by haar trigger? Mens moet altyd bietjie gaan krap, hoekom doen ek dit? Hoekom reageer ek so? Hoekom het ek so kwaad geword oor hierdie ou wat my kat so geverinneweer het? Ek kan vir julle sê, ek het kwaad geword, maar ok, hy bly nie meer nie, hy is baie ver weg, omdat sy vrou vir my gesê het, hy slaan vir haar nie kinders. En toe dink ek, jy slaan vir hulle, maar dan slaat jy nog vragtig my kat ook. Dat het my kwaad gemaak. En dis toe ek vir hom gesê, het hy vir my sê, jy gaan nog hierdie berou. Ek sê, wat gaan ek berou? Toe sê ek, van boete, maar onthou net, ek kan hierdie ding verder vat. En wat ek wel gedoen het, hy het nie gedink, ek gaan dit doen nie. So, hy het geprobeer dreig, maar op die einde van die dag is hy die ene wat vir jou aangesê het, sê maar vir jou vrou, ek is jammer. Hy kon dit eers vir my sê nie. In elk geval. Hy is, ja, maar toe my was my kort. Ok, ons... Julle, ek gaan nou iets... Ek het enige... Het ek een kliënt, ach weet jy, hy is dierbaar, en ek gaan glad die name noem, he.
glad nie, en ek hoop jy kyk nou hierso nie, en hy kom die dag na my toe, en toe hy instap, toe besef ek, hy vat my hier, en ek is nou nie van die langste nie, en toe ons gaan sit, ons nog alles al uit, ons het lekker gesels en alles, en ons stap uit, en hy het een double cab bakkie, wat baie hoog staan, en ek gedink, ek gaan nie eens in die ding kan kom nie, hoe kom ek, moet ek kom help, hoe kom hier die ouwe in die ding in? En hy kyk sy bakkie so, en hy kyk vir my so, en hy sê, en jy het seker nou achtergekom, ek het klein mannetjie syndroom. En weet jy, toe vat hy al my woorde uit my mond, ek staan en ek kan nie een woord sê nie. Toe sê hy dit self. En achterna hy daai verkoop, en hy het so'n motorfiets gaan koop, en toe val die motorfiets om, en toe, hy trap op hy ding, hy het so'n wipstap, want hy is nogals klein, het so'n wipstap gewees, en wips binnenin, maar hy is dierbaar, en ek is rarig mal oor hom, maar hy het dit self gesê, ok, jylle, alle grapjes op een stokkie, ons kan nie voor die kruis gaan staan, en hier kom die ding, en dis nie dat ek jylle nou wil uitsonder he, ons allemaal sit tak met so iemand in ons leven, ons kan nie voor die kruis gaan staan, waar ons allemaal gaan moet gaan staan he, wanneer ons gedrag bepaal word dier ons skuldgevoelens, of ons moet opstaan teenoor iemand vir my regte, ek moet opstaan vir my regte, ek gaan nie toelaat dat iemand so meer met my maak nie, ek gaan hom terugkry, want hoe gaan ek evil mense lief hee? Hoe gaan ek die een lief hee? Ek moet voor God gaan staan, ek moet voor die kruis gaan staan, ek moet sê, ek het hierdie persoon in my lewe, ek kan hom nie verdra nie, want hy dit aan my gedoen. Excuse dat ek nou om mekaar vir jou kyk, maar ek jou story pas nou eindelijk vir my baie lekker hierin. Ons moet evil mense kan lief hee, en evil is in aanhalingstekens, want dit is my verskrikkelike lelike woord, maar daar is mense wat evil goed doen, en evil goed uitdink om aan mense te doen. Mag jy sê iemand is pure evil, want ek het so gesê, dit is eindelijk soos hy instap, dan raak jy eindelijk so, ek laat okay. Dis nie die mens nie, ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, ons moet dit nooit vergeet nie, nie die mens nie, dis die atmosfeer, dis die gees wat daar hang, wat pure evil is, en dit het die effect, goed, maar wanneer jy in so vertrek en stap, het jy die autoriteit, en ek wil die girls, vat jylle autoriteit op asseblief, maar dankie, dank, doen dit net, jy stap daar in, en jy gaat dit nie uitblaker vir allemaal, want dan ga jy al die geeste oorheen staan, en jy gaan moeilikheid hee. So voor jy instap by die gebouw, dan sê jy, Vader, in die naam van Jesus, ek kom bind elke bose geest in die kantoor vandag. Ek kom maak om machteloos in die naam van Jesus, asseblief. Snoer hy mond as hy wil lelik praat, asseblief. In die naam van Jesus, dankie Here. En jy gaan daar in, en dan leef jy jou dag, soos die psalm sê, this is the day the Lord has made, and I will rejoice, and I will be glad in it. Jy maak een kiese. Ek het vandag in dankie Amanda, asseblief, doen dit elke dag. Ja. Ja. Ons het 'n keuse. Voel jy moet altyd opstaan vir jou regte? Teen ander mense. Nou, hoe gaan jy die sondaar lief hê? Ons moet daai vraag vir onsself vra, as ek altyd voel ek moet opstaan teen iemand, ons geveg is nie teen vlees en bloed nie. Jy kan eerder sê, daai gees wat in daai is nie my lekker nie, maar ek moet hom lief hee, maar ek hou nie van sy spirit nie, en ek hou nie van sy woorde nie, sy woorde en dade, daar is die mens. Die oomblik as jy daai kan doen, dan het jy beter begrip, dan is daar een waterskeiding, die rietsee, die rooisee het gepaard, hier is al die woorde, die sondes, die dade, die beskilligings, die veroordelings, die judgment, dit wat hy sê, die eposse wat aaklig is, die potentiële afdanking, die manipulatie, die dreiging, maar hy is die mens, en God sê met die mens lief, he. Beteken nie hierdie goeds okay nie, maar hy met die mens lief, he. En dis 'n opdrag, jy met jou naaste lief, he, soos jouself. As jy daai kan doen, en dan besef maar, hierdie optrede het een root. Dit beteken nog nie, dat het is ok dat hy so optrede nie, maar ek het beter inzicht en een beter begrip. En dan weet jy, begin jy weet waarvoor om te bid. So, ons moet hierdie sondaarkie lief hee, want elke mens wat ek gaan teekom, gaan soos ek wees, excuse, nie soos daai ene nie, onperfect. Nie een van ons is perfect nie, hulle as julle gedink het, ek weet jy so na ons perfect, ek hoe mooi sy. Sy is beautiful, maar niemand gaan vir haar sê, oe jyne, jy doen nie sonde nie, ons weet allemaal sy doen betek jy sonde, ons allemaal doen sonde,
Maar ik moet zeggen, jij die mooiste blauwe oog in die hele kamer, in die hele vertrek, jy die mooiste blauwe oog. Maar ons allemaal is onperfect. En die woord sê, gaan soek eers die balk in jou eie, die balk in jou eie oog, voor die splinter uit die ander se oog gaan haal. Dit beteken nie, dis okay dat daar so met julle gepraat word nie. Hoor? Dis nie okay nie. Maar ons kan nie net in stoom roller en allemaal wil plat rol wat so met ons praat nie. As ons daai begin doen, maar nogtans daar moet perke wees vir, hy kan nie abuse van die werksituasie met jou praat nie. Jan, daar is wette op dit, he? Tuurlijk. Ek dink jy moet daai wet in die hande kry by hier ons vriendin, ja, en jy gaan... Respect, want ek moet respect hier vir hom as jou baas. Oké. Okay. Respect. Moet verdien word. Sorry. Jy mag, ek kan vir iemand sy amper respect hê. Ek kan vir hom as die president van hulle land respect hê. Ek hou van ons president, ek hou van hom. So, judge me daar, I don't care, ek hou van hom. Maar die vorige een was ek nog glad nie van gehou nie. Maar ek het respect vir sy titel gehad, vir die titel. Ja, dit beteken nie, ek moet goedkeer als wat hy sê en doen nie, maar ek het vir sy titel, so ek sal nie beledigend raak teen waarom nie, want dis nie my plek nie, en dan is ek judgmental, en dan steek ek een mes in sy rug, en een dag moet ek voor die kruis gaan staan, en Here gaf my sê, en al die messe wat jy so lekker uitgedeel het. So, okay, anders gaan jou hele leven daar oor gaan, dat als, en jy gaan net denk oor alles wat jy na die persoon aan jou doen, en wat jy aan hom wil doen, en alles moet perfect wees, want as het perfect is, dan is ek okay, en ons is nie een perfect nie. Hy het baie bagasie, jou, daai ou het baie bagasie, maar boundary skep vir ons een spasie om lief te hê, en dan uit die liefde uit te reageer. En dis nie een mandaat om elke keer op te staan vir my recht en te sê, niemand gaan ooit weer dit aan my doen nie, ek sal nie toelaat dat jy weer so met my praat nie, ons kan dit nie afdwing nie, maar die manier wat my maat altyd gesê, hoe jy met iemand praat, gaan jy reaksie uitlok, hoe jy met jou gaan terugpraat. Soos ek, baie keer ook chickie is, of ek is backchatterig, dan gaan daai ene met my, hy gaan voel, maar jy maak die deur oop vir my, ek gaan met jou terug so praat. Maar as ek weet, ek het een onderwijzer gehad op school, wat moeilik was, laerskool, was rarig moeilik, en ek was eigenlijk so bang vir, ek het altijd stil geblei. En toe het my maal om begin huis toe nooi, en toe kom ek achter neer, die ouwe is glad nie so bad nie. En toe het hy nou al verlaking in my gekry, en toe is ek nou die witbroekie in die klas eindelijk vir hom. Maar toe het ek begin hoor, eindelijk hoe hy met van die kinders praat. En toe kom het op 'n dag uit, hy was verskrik gespot oor sy rooie haare, toe hy op school was. En dan sal altyd van sê, onthou ek het die rooie haare, en ek het chestnut brown haare. Maar dit was rooie haare, man, dit was rooi. En toe het ek besef, hierdie onderwijzer, onthou nog hoe hy gespot was as kind. En nou sy weet, is nie kinders, en toe het my pa ons altyd gesê, jong, weet nie of ek dit moet sê nie, dat een onderwijzer is soos een kind is in groot mens en een groot mens tussen kinders, en nou is my eie dochter daar, en nou denk ek, nee, hy sies toch, hy was nie, maar soms is dit waar, dat hulle op die kindse level, dan wil hy die kind eindelijk terugkry oor iets wat hy beleef het. Ja, maar nie alle onderwijzers is so nie, ons eie, Arno het een fantastische vrou. Nee, ek weet, sy is een goeie juffrou. Sy is baie lief vir haar kinders na klas, sy is een baie goeie juffrou. Maar vryheid, as ons vry is om lief te, as ons boundaries gezond is, as ons vry om lief te, en dit sê, vryheid sê, jy kan my maar teen 'n boom vastspijker, en ek mag dalk net vry genoeg wees om vir jou te bid, en dis wat Jesus gaan doen het. Om vir iemand te bid, dit beteken nie, dit vat iets van jou nie. As jy in 'n situasie by, of in jou huis, of by die kantoor, of in familie, of met bure, of in 'n selgroep, iewers waar jy, of in die kerk, waar jy met iemand altyd haks is en jy steek vas, om te begin bid vir hy en om te seën met die gebede. Ek baie van julle, dink ek, het die seën gebede al by my gekry, baie van julle. Daai goed werk, regtig. As jy begin intentioneel vir iemand seën, in die gees, en dis moes maar kort seën gebedjies, wat ek, dis 40 van hulle, om jou gaan dinge verander, maar jy gaan verander. En wanneer jy verander, dan sien jy dinge anders. En so dis 'n two-way street, jy verloor niks, jy gain all the way. So, het ek nou weer 'n ding hier geskiep nie, ook is nog terug hier so. Dit geef jou, dis nie die mandaat dat jy kan opstaan vir jou regte en daai tiers en naals elke keer inslaan en almal se klere van hulle lyf wil afgryp nie. Vryheid sê,
jy kan my teen een boom vastpijker en ek mag net so vry wees dat ek actually vir jou gaan beginne bid, al is ek teen die boom vastgespijker. Om eerder responders to evil te wees, maar nie reactors nie, om eerder op te tree teenoor dit, te bid, te bind, in die naam van Jesus, in plaas van om te reageer, en te voel ek sê goed genoeg nie, en kyk hoe laat jy my voel, want om te reacting is emotional, maar responding is emotional intelligence, en as jy emotioneel intelligent is, dan gaan jy deur die ding kyk, en jy gaan denk, yes, ek gaan nie op hy level val nie, nee, ek verstaan ook hoe my ouder doen, ek stem nie met dit saam nie, maar ek gaan nie daal op hy vlak nie. Jy gaan een beter mense uitstap, jy gaan sonder, oeg, het was vandag een akelige dag nie, jy gaan sê, vandag was actually nie so sleg nie. En dis hapie vir hapie, hapie vir hapie, begin een bykie bykie. So react versus respond, ons moet net die ding net eers weer lekker onder die knie kry, as jou kind, jou prachtige koppie, wat jy met moeite geverf het, by jou vriendin, jou eerste patrie stuk, woeps, val daar, jy reageer dadelijk, jy is kwaad, jy skree op die kind, ek het die ding met my eie hande geverf, weet jy wat het my gekos, bla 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 bla, jou verhouding met jou kind gaan toe bykie een groot nak kry, volgende keer gaan hy bang wees om sy hand uit te steek, hy gaan bang wees om te help met skorrelgoed of soeets, maar as jy respond, jou kind het iets gebreek, jy merk dat jy, oeh, ek is een bykie ontsteld hierso, maar jy bly stil, jy haal asem, jy kyk na die situasie en die besef was eindelijk maar net een ongeluk, en dit is een wereldse ding, en jy kan weer so beker gaan doen, dit is nie die einde van die wereld nie, een mens moet, voor jy reageer, moet jy vir jouself afvraag, ek kan nou kwaad word, maar wat gaan ek met my kwaad doen, gaan ek my kind halfpad een pletter klap, en een verhouding heeltemal tot niet stuur, is nie die moeite waard nie, nee, die uiteinde gaan wees, as jy dit baie doen, gaan jou kind glad nie na jou toe kom as hy nie moeilikheid is nie, hy gaan nie vir jou bel, as hy in 'n kroeg sit en hy het een bier te veel gedrink, en hy soek eindelijk sy lift huis toe, pa, ma, kom haal my asseblief, hy gaan dit nie doen nie, hy gaan in sy kar klim en ry, en whatever dan gaan gebeur, weet jy wat, gaan eindelijk jou skuld wees, want jy het hom geleer, ek is nie betroubaar nie, ek kan nie vertrou word nie, en ek, daar is nie een vertrouwensposisie tussen jou en jou kind nie, so, daarom is ek eindelijk baie bly die wet is daar om my kind nie te slaan nie, want party ouers weet nie waarom te stop nie. My pa het nog altyd my maag gesê, nie vir die kind is altyd beledig, as die skuldig was, het nie verkeerd nie, want op die punt gaan hulle nie meer vir jou wil help. Het maak nie saak of hulle verkeerd nie, die feit dat hulle jou wil help, is absoluut. Maar die actors betek jy retaliate, en dan sê hulle daai van, ek ga jou terugkry, is een tand vir een tand, en een oog vir een oog, ga jou terugkry. Dit is nou precies die saam, die bediende by die waard, die een dag my koffiebeker, sy kom met een baie hartse gezicht na my toe, sy sê nie, ek nou toe, jou kap, ongeluk, sy sê toch, sy sê maar, sy sê, don't worry, it's just a kap, daarom en naast my sê, well, I hope she's not going to break my kap, because I won't react like you did. Dis net te koppie, dis net te koppie. Sy, ek het die vir die ongeluk het, ek het al, as Kelly my drukkie, dat ons nog nie met mekaar droog prins uit, as Kelly was uit. Dus ek van, nie vir die, hou uit, ons werk vir die Heere, kom. Hoe kon jy alles wat ons doen, is vir die koninkryk. Waar ons beweeg, al gestap jy net hier af van die straat, nie gaan sy daar by die dam, en jy loop twee mense raak. En vir twee mense wat jy, of een geselskamp loop jou, of jy vraag, hallo, hoe gaan dit met jou, wat is jou dag? Of jy groet net, hi, hallo. Jy beteken iets, een ou het een dag gesê, weet jy wat, dat een meisie in een koffieshop ingestap, hy daar gesit, ek het so'n story gelees, niemand het hom gegroet nie, een het ingekom en het oot gelok, hy het net so afgeknik en gesmaal vir hom, hy sê, dit is die eerste een waar hy hele dag, van die ochend tot wat hy daar sit, vir hom gegroet het. Allemaal by die werk, steer hulle nie aan homie, maar een wat hom glad nie geken het nie, het ge-acknowledge, een smaal gegee, haar kop geknik, ons wat jy nou vertel, het is baie lief gewees om daar breakfast eet voor waar, destijds, en nou het so oomie na my te gekom, en dan ga sê, dit is ons die regulars wat my afgeleid, het hy baard gehad? Want daar is so regulars, is jy nie, so ander. Jy sê vir my, jy maak elke dag my dag, ek wil het vir jou sê, want as jy inkom en smal, jy sê hallo my, en dit vir ander dag, so ons moet focus op dat. Is een smal, kost niks. Jy, niemand violate jou boundaries, as jy gaan smal nie, waar?
Ons boundaries moet ook niet so wees dat ons onsmakelijk is om na by mense te wees nie. As mense na my toe kom en weer, oh nee, ek toch nie daar te gaan nie, want baas is als net nee en is net so. Jy moet nie so wees nie, want ons moet een hekkie hee. Maar jy moet voorzichtig wees wie jy toelaat in jou hekkie en wat jy toelaat binnen jou hekkie. Die achtste ene, the law of envy. Oh, die afguns ene. Dis die van to keep up with the Joneses. Bierman het een nieuwe kar, mannetje, ek moet een nieuwe kar kry. Ach nee, asseblief. Dis die grootste vernietiger van boundaries. Ander ons gegriefd en ontevrede is, ons wil so graag ook hê wat iemand anders het. Hoekom gaan ons nie so baie oor see nie? Hoekom is ons erf so klein? Hoekom het ons hier een dubbelverdieping huis nie? Ek wil ook een swembad hê. Hoekom het ons hier een jacuzzi nie? Soos die een onder in die straat nie. As jy so is om heel tyd, jy is nooit tevrede met dit wat jy het nie. Dis net nooit goed genoeg nie. Dis nie... Dit is eintlik nie 'n keuse vir ons, want envy is deel van die probleem om in 'n familie van die mens te wees. Dit is deel van die mens. As jy kyk in die Bybel, daar was baie stories van jaloesie, wil meer hê wat daai en dit. En dis ook met in die 10 gebooie is, jy moet nie jou naaste se wat begeer nie, se vrou begeer nie, of se diensnagt. Daar ene, as ek nou dink, oeh, my buurvrou se bediening werk so fantasties, wens so ek daar kry, wens so sy kan, gaan haar nou afrokkel. Een het my huis al paar jaar terug afgerokkel met meer geld. En dit was die beste, hoor jy, sy het dier die huis gevlieg, so kleinkie, maar hoor jy, sy het gewerk, my huis was nog nooit so skoon nie. En op 'n dag toe jok sy vir my en sy sê, maar sy gaan nou terug, Transkei toe. En toe loop ek al paar maande later in Pick n Pay sentrum raak, en ek sê ek toch, maar wie is die dak en daai vir my? Ek sê ek toch, jy is weg. Nee, sy werk nou voltyds vir die vrou, sy was een dag by my, een dag by daai, en die vrou sê, hoor, ek gaan jou baie meer aanbied, dan kom jy na my toe, heel week. Wees jy openlik. Maar ja, dit is nou die mens, is so, so, en wie is 'n bodemlose put? Afguns is 'n bodemlose put. Jy kan byvoeg, byvoeg, you seeing the good that I don't have. Alles wat iemand anders het, daar een sy hare, daar een sy klere, daar een sy ringe, daar een sy man, daar een sy vrou, daar een sy kar, daar een sy huis. Die nietste enekie is, oe, gaan jou kind stel in Boosdorf UCT toe? Het jou kind een graad, of het al sy emma, sy bezig met sy doktoraat? Het maak my so moeg. Oké. Okay. Jy smag na meer en meer en meer en niks is ooit genoeg nie. En dan is die vraag, hoeveel is genoeg genoeg? Wanneer is dit genoeg? Is dit, onthou hierdie, dis wette wat ons moet versigtig wees wanneer dit by boundaries kom. So as jy nou, want dit kan boundaries seer maak. So ons moet altyd in ag neem, dis nie hoe ek moet wees nie, dis hoe ek nie moet wees nie. En wie word gedefinieer as die goeie wat ek nooit sal hê nie? En dit het alles met Satan in die tuin begin, onthou wat het slang gevra, Eva, het God rarig gesê, jylle mag nie daarvan eet nie, dis die twyfel, hulle wou iets gehad het, want hy het vir, weet jylle, klaar het in elk geval gehad, hulle was geskapen na die beeld van God, hulle het klaar het gehad, wat hulle so begeer het. Ja, alles was perfect. Alles was perfect. Hoeveel, wat meer wou jy gehad het? Ek meen, rarig, ok, die klerebedrijf sal nie vandag bestaan, die ons allemaal kaal gewees het. Wow. Nie so lekker, he. Ek is my eindelijk blij oor die klere. Maar, nee. Maar hulle het alles gehad, hulle het paradijs gehad. Nou, een voorbeeld is, as jy nie een actieve persoon is nie, wat nou, ek voel altijd sleg as ek sê, want dan voel ek allemaal kyk vir my, en dan denk hulle, ek stap so af en toe, Maar, dan sal jy een wat uitsoek wat actief is om interactie mee te. Dis ook wat my baie lekker is. Dis nie dat ek wil wees soos jy nie, maar jou energie gee my betekere energie. Ja, nee, dit, al energie charge my betekere bykie op wat ek lis voel om meer te doen, om meer te loop. Vooral as ek al voet toe sien waar sy gaan stap. Sy stap op die mooiste plekke. Maar, nou vertel hierdie Cloud ou, hy vertel, hy was toe student was, soos hy op 'n seminare verding, en hulle is vir die hele naweek daar, en hy is hierdie een ou, en hy voel, ach, sies, hy moet seker maar vir een bykie ontfermer oor hierdie een ou. En hy kom achter my hierdie as baie negatief, maar hy begin gesels nou met die ou, en op stadium raak het eindelijk een beradingsgesprek. En na 4 ure besef hy maar, jost, dis laat, en het na die aandse ding met die ou begin gesels,
Hy sê nou maar eindelijk moet gaan slapen, want het is nog een volgende heel dag. En die ou sê vir hom, ja, los my ma. Net soos wat al die ander my ma altijd gelos het. Hy sê, ek kon actually, hy hoef nie eens 4 uur te gesit het, en na 20 minuten sou die ou in elk geval so reageer het, hy kon net so wel maar gaan slapen, want hy het sy tyd gemors. Die ou is nie bereid om te verander nie. Hy het ure met hom spandeer, maar hy die hele tyd negatief en daai envy van afguns hoe andere is en hoe andere se lewe is. Hy sê dit was onnodig om sy tyd te waste met dit. Hy envious persoon sien die sleg hier by hom. Hier is het sleg en daar is dit goed. En wat sê boundaries? Ons hou die goeie hier binnen en die slegte buiten, by hulle is dit omgedraai. Laat daar lig wees. Laat daar lig wees. Right. Ja, ek het nie, hy het seker agtergekom. Want by so'n envious persoon, dis moeilik om met so'n in 'n huwelik te staan of 'n vriendin te hê wat so is. Want sy gaan altyd sê, o, ek sien jy het alweer dit gekry. Ek het so'n in my lewe wat altyd sê, o, wat het daai gekos? Wat maak het saak? Wat maak het saak wat het gekos het? Ek onthou nie pryse nie, maar sal altyd so vir jou vra, dis net nooit genoeg vir hulle nie. Het is nie lekker om so een in jou leven te heen nie. Dankie vir die lig, Johan. Jy krijg twee types mense. Daar ene wat eienaarskap vat van die feit dat, ja, ek is een bykie ontevrede en ja, ek voel een bykie afgunstig. Ek het het tekort, maar ek vat ownership. En ek werk daar aan en ek sê vir myself, dis ok, ek hoef ook jy alles te heen nie. En dan die type mense wat net eenvoudig weier, dis my reg. Ek wil ook sê, my man moet maar hoes, ek wil lyk soos wat die biervrou lyk. Sy het gaan liposuction doen, ek moet het ok. Maar daar is te seer. Nee, dan gaan stap ek eerder saam met Sandra. So wanneer jy erken jy het 'n envy probleem en jy gaan vir hulp, dan kom die wonderlike woordjie dan. Jy raak 'n persoon wat tevrede is met dankbaarheid en dan kom maar gratitude. Want dit sê wat ek het is goed. En jy sê dankie. En dis ook om as ek bid, ek is al aangevra hoor, wat my gevra is, hoekom sê ek altyd dankie? Hoekom begin ek met dankie? Maar hoekom nie? Ek begin altyd met dankie, want is vir my, ja, dit is maar net week, hoekom, ek haat het om te vra en te vra en te vra, ek, baie keer sê ek net dankie, want ons het soveel om oor dankbaar te wees. Julle, ons kon nou gekoes het vir my siele wat op ons afgeskiet word, ons kon gekoes het. Ons kon nou met al ons bagasie in 'n kar in 'n tou gaan sit het, en die tou beweeg nie, en jy sit en jy sien hoe val die goed hier rondom jou, ons het baie om oor dankbaar te wees. Alles is nie smooth sailing nie, maar vat ownership van dit, en sê dankie vir dit wat jy het, en dat het goed is. Ek sê vir my man, ek wil in my werk, ander mense, sy kind is vandag. Absoluut. Dit gaan oor die waarde wat jy heg aan goed. He? As jou identiteit terug, boil down to identiteit in Christus, as my werk my identiteit bepaal, dat sonder my werk is ek niks. As my kar dit bepaal, as ek nie in hierdie kar rijd nie, is ek niks. As my kleer dit bepaal, ek moet op hierdie manier aantrek, want dit sê wie ek is. Ach, vader, jylle, hierdie, Johan sê altyd, maar jy gaan net die daai broek, ek het so broek, jy gaan net die daai broek aantrek as ons uitgaan nie, want ek het hom al 20 keer gelap, jylle, met verskillende kleren jeans in die binnenkant. I don't care, is my broek, maar vir hom sal ek nou maar, hy sê, want dit lyk nou nie so goed, die my vrou, ek sê, maar ek kyk my nie self van achteraf nie, want jy kan dit van achteraf sê, ek kyk my nie self van achteraf nie. My pa sê vir my gesê, nee, gaan trek uit, koop vir jou nuwe broek, maar ach, ek is oor dit rarig, ek gee nie om nie. Ok, jylle, partykeer moet ek seker omgee. Ok, guidelines, bladsy 21 guidelines for turning envy into gratitude. So as jylle nou weet, hoe moet ek het doen? Hier kom hy nou. Gaan rou nou, trek jou swart klere aan. Gaan lê in die bed, gaan huil nou, oor dit wat jy nie kan hê nie, en kom oor het. Bouwe brug en stap daar oor. Dink gou bietjie, wat is jou wense? Soek jy daai ridder op die wit perd wat jy gaan kom red. Hy sweep jou so op, hy sit jou hier voor om op die perd, en dan gat jy in die hare wapper so in die wind, en jou ding om jou kop so achter in sy mantel. Ach, poef jylle. O, ek het 'n spelfout gemaak. Kaat spelfoute. Right, die lewe is vol teleurstelling jylle, en hy sal so bly, tot die dag wat Jesus kom. So maak vrede daarmee. Ons gaan ophou met salk oor dit wat ons nie het nie. Ons gaan tevrede wees met dit wat ons het. Ons rou, eindelijk wil ek vir jou sê, vat 'n kissie. Skryf op 'n briefie.
alles wat oor jy moet rou, wat jy nie, wat jy voel, jy nie kan heen nie. Maak ek as ek jy toe gaan, vat een grafie. En as jy nie erf het, jy kom na my toe, ons begraaf om net die. Onder die boom, ons maak een gaaikie, ons plant om daar, ons sit een kruisie op. Hier is, Sunny, sy begeert is wat sy nie kan heen nie. Ons begraaf om. Ons sit hom in die grond, laat hy kan die papierkies leen, ons nou allemaal dan, nou sit daar. Want as Jesus kom, dan, en dan moet ons sorg dat ons gaan wees, dat ons by hom kan kom, en dan moet ons net besef, al hierdie verledese teleerstellings is voorbij, want dan is daar nie meer huil, en as hartseer en siektes is nie meer daar nie. Ons moet in staat daartoe wees, om na ons binneste te kan kyk, en verantwoordelikheid te neem vir ons ellendes. Dit is ons probleem en niemand anders in nie, en dis nou waar ons nou uitkom by die ander kant van die coin, die een wat jy mee probleem het, as hy optree vanuit goed uit sy verlede uit, hy moet kan binne toe kyk, en hy moet sê, I have to own this. Ja, my pa het my met een rot aangeslaan, dat ek pimpel en pers was, totdat ek 20 was, maar dit is my pa se woede, of dit was sy reaksie op grond, wat dalk pa's dalk ook so geslaan, en dan het hy gehoor, dit is maar hoe dit moet gebeur, en dis wat hy ken, maar dit kan nie veroorzaak, dat jy dan een mens raak, wat allemaal met die tong soos een lat wil slaan, waar jy gaan nie. Want as dan jou probleem, moet dit nie iemand anders in maak nie. Daai seun wat sê, maar kry net, as ons net gaan geld leen en jy betaal, dan kry jy my los, dan is my leven beter, maar kyk waar sit ek nou, dis jou skuld, jy is een sleg ma, nee, wat het jy gedoen om daar te beland? So soek nou actief na dit wat jy kan hee en waardeer dit. So as jy wil fiks raak, maak een plan. Hierdie vrou is nou bezig, sy word 50 hierdie jaar, en sy is, wat is jou missie? Dis nog die trein die Amatola, so die 100 kilometer hike. Dis is een comrades van hiking in Suid-Afrika. Daar sy. So, ek sal my paard vat en sal met jou rai. En ek admire haar, vir, want sy sit nie elke naweek en sê, ek wil dit nog doen nie, ach, ek wens ek kan dit doen soos die ander nie, sy actually trek haar tekies aan, en sy doen iets daaraan. Nee, absoluut, en dit is dit, sy is ook actief na dit wat sy wil hê, sy gaan doen die ding, en ek dink sy waardeer dit, want dit is harde werk, en die dag as sy oor daai eindstreep gegaan het, en sy kyk so terug en sê, al die sweet was die moeite waard. Ja, nee, en dan waardeer jy dit, ach, wie ons kan hom nou vat na ding, toe jy wil baie graag een mooi nieuwe stel gordijn in jou kamer hee. Maar jy gaan het nie kry as jy nie iets doen om geld te in, en jy sit net op jou bank en jy salk vir jou man, ach, ek wens so kan het kry, en hy sê vir jou, hoor, maar dit is nie in die budget nie, maar ek wens so kan het kry, ek wil so graag die peervrouw daar nog gekry, want klip van jou ster, dan gaan soek vir jou werk, kry geld en gaan kry jou gordijn. Dit is om jy later wil wen, maar jy koop die kaart nie. Maar jy moet in elk geval jy dit doen nie. Moet nie dat ons nou in daai deel. Ja, daar is quick money, en in elk geval, dit is money wat inkom en uitkom, op dit wat jy nie voor gewerk het nie, soos water wat vloei, maar ek verstaan wat jy bedoel, jy moet iets doen. Jy kan nie klaar depressie, as jy geen mense wanbalans nie, jy kan nie daar gaan sê, dan gaat jou veerkie. My dochter sê altyd, moet nie klaar oor dit wat jy toegelaat het. So as jy toegelaat het, dat dinge met jou gebeur, nou kan jy nie sê, ach, arme ek nie, staan op en doen iets daaraan, jy toegelaat, laat het gebeur, jy toegelaat, dat die buurvrou, sy gordyne, jou effek op jou het, so dat jy voel, myne is goed genoeg, jou haar is beter, terug na identiteit in Christus toe, dit wat ek het is ok, maak sê my gordyne, my venster toe, maar ek sal spaar vir dit, ek sal my geldjie wegsit. Happiness is want what we have, and not have what we want. Nou skryf die duivel vir my, jy het toegelaat jou opa en fariseerskap. Maar weet jy wat daar jy, dan moet jy plat slaan in die naam van Jesus, want hy weet nie waarvan hy praat nie. En dit moet jy ferm wees, jy moet vir hom sê, in die naam van Jesus, dis alleen, en ek weet dis alleen, want hoekom? Want God sê dis alleen. Daar moet jy die gedachte onmiddellik gevangen neem,
Hom nie laat broei nie, hom nie laat kleintjies kry nie. Onmiddellik, want ons allemaal weer is alleen. Is alleen. En die oomblik as jy vir Satan bly sê, ek weer is alleen en jy kan hom gaan hoor, en dan van die sist is alleen. Dis klaar, daar gaan jy. En jy bly dit sê, dan sê, Jakobus 4 vers 7 sê vir jou, therefore submit to God, resist the devil and he will flee from you. So ons moet elke dag sê, Heer, ek weet wat is die waarheid, hierdie is die waarheid. Hierdie is wat ek hoor wat vir my gesê word, maar hierdie is die waarheid. So ek submit al hierdie woorde, ek weerstaan die vijand, dan gaat jy in die naam van Jesus, en dan sê God, dan gaan hy van jou al wegvlug. Hy moet vlug. Hoe meer jy hom gaan weerstaan, hy gaan soos die ander ou wees wat sy neus in die boundary vas hardloop, want jy wil die badge nie, en jy wil nie, hy wil jou boundary breek, en jy staan vas, hy gaan sy bloeikies afvee, en hy gaan maar net na die volgende slagoffer toe. En dis wat die duivel doen. Hy gaan maar net na die volgende oukie toe, en hy gaan weer by hom probeer, en as hy daar ook nie vasdraap plek rin, hy gaan hy maar net na die volgende een, en so gaat hy maak. So, hoeveel geld is genoeg? Hoeveel meer moet jy nog maak? Is 'n miljoen genoeg? Moet het 2 wees, 3 wees? Hoeveel is genoeg? En wie het net nooit genoeg nie? Dis 'n bodemlose put. Jy kan maar ingooi en ingooi, hy gaat nooit opkom, jy gaan nie op die ding kan staan en sê, okay, ek gaan opklim en ek gaan uitklim, want hy gaan net, dit sak net weg. Jy kan jy weg jy verander omdat jy genoeg het? Kan jy vir iemand anders insien dat hulle die, jy 30 kombers in jou kas, dat jy 10 vir hulle kan weggee? Kan jy dit doen? Of klou jy vast aan dit wat jy het? Wat die ou verlede jaar die onderbly was die ex-polisieman, en toe hoor hy van die oomie, wat iewers op 'n plaas bly in 'n Wendy huis, en die oom het niks, en dit draak winter, en daar is nie komberse nie, daar is nie lakens nie, daar is nie doewys nie, uit 'n bed vir hom gekry, in 'n matras, maar dis nou leeg, kaal. En hy vraat in die sopospieland, en wie wil iets gee? En ek gaan in my kas, en ek dink, dis 'n skrynde skande, dat ek nie my pakplek het vir beddegoed nie. Dis 'n skande dat my handdoeke nou al opgerol moet word, want ek het te veel. En ek het begin uitdruk. En ek het vir hom 4 swart sakke vol gegee. Ek het al die doewysloope en binne eners alles gegee en gesê, gaan deel uit, want dis te veel vir die oom, maar gaan deel verder uit. En dit voel alweer vir my, dat nog weer net so kas. En ek voel ek moet dit alweer doen. En ek het nie veel bygekoop, en dis net, alles kan nou verspreid raak, nou like het, is die kas nog steeds vol. Maar kan jy weggee, want jy kan nie alles self gebruik nie. En as jy kan weggee, dan het jy dankbaarheid oor dit wat jy het. En dan is daar gratitude. En dit gaan die liefde vermenigvuldig. Jy gaan goed voel, want ek het uitgedeel. En jy gaan dankbaar wees oor dit wat jy het. So, dan kom ons by die 9de law. Ons het nog net 2 kies. The law of activity. Hy het 'n baie oulike story vertel, so hy sê, wanneer jy agterkom, hy sê, daar kom mense by hom, en dan sê hulle van hulle probleme en alles, en hulle het pyn, as gevolg van mense wat hulle boundaries vernietig, en boor het klim, en dan kom soek hulle hulp by hom, in die hoop, daar gaan 'n sympathieke oor wees, hy sê, en dan sit hulle, en hulle wacht na vir hom, en dan sê hy, ja, dis baie rof, nou wat ga jy dan doen? Nee, ach, sies toch, ek kry jou so jammer, weet jy wat, hulle is allemaal lelik met jou, weet jy wat, hoe laat het jou voel? Hy sê nie dit nie. Hy sê, ja, kom hoor, is rof. Dis boor jou boundaries. Maar wat gaan jy daaraan doen? Law of activity is, ek het 'n probleem, en ek gaan iets mee doen om dit op te los. Nie iemand anders gaan dit doen nie, ek moet dit doen. Want dit is my probleem. Dit is nie 'n ander ou se probleem nie. Want onthou, jy moet ownership vat van jou probleem, dis jou probleem. Moenie as jy minderwaardig voel sê, dis my baas wat my so laat voel nie. Want hy kan jou nie so laat voel nie. Want hy sit teenoor met 'n minderwaardigheidskompleks, dis hoekom hy so optree, en hy gee weer vir jou die skuld, want omdat jy nie doen wat jy moet doen nie, of soos ek wil hê jy dit moet doen nie, maak jy my nou kwaad en dan reageer ek. So dis het deeltyd 'n twee rigting, iewers moet mens ownership vat en sê, okay, waar is die probleem? Waar lê dit? Het lê in my siel. Hoekom in my siel? Waar my emosies, my denke, my besluitneming, my wilsbesluit is. Het ek dit veroorsaak? Moontlik? Maar nie elke keer nie. Soms gebeur het, dat het wel die ander ou is, vir alles jy kind is, en as ons nou hier kom by, 'n slagoffer, en jou grens is vernietig,
Natuurlijk het een klein kindje dit niet veroorzaak als die boundaries geviolate word nie. Sorry, geen hof sal sê, ja, dit was die kind nie. Nee, dit is die volwassene wat van beter moes geweet het en sy boundaries of haar boundaries nie gerespekteer het nie en advantage gevat het van een kind, wat nog nie in staat daartoe is om te sê, nee, hierdie is nie reg nie. Maar in wie se siel is die depressie die leegheid? Dit is nie een wat eienaarskap vat. So as ek benadeel is, dan het ek die skade. As iemand my geviolate het as volwassene of as 'n tiener, dan sit ek met die depressie oor iets wat iemand aan my gedoen het. Ek sit met die skade. Dis nie my fout nie, maar dis my verantwoordelikheid dat ek gaan hulp soek. Ek weet nou van 'n situasie wat nou in die lig gekom het laasweek, nie met 'n kliënt of 'n ding nie, maar waar haar aan iemand na aan my gevertel is, deur 'n meisie, hoe dat haar oom haar gemolesteer het, Amale wil aan nie glo nie, nou wil sy hê die persoon moet haar help, maar die persoon is nie eers opgelei om enigszins met iemand te praat nie. En die persoon sê toe, hoor, ek dink jy met 'n sielkundige, jy met 'n dokter, jy moet hulle gaan sien. Nie met my praat nie, ek kan niks vir jou doen nie, maar gaan kry hulp daar. Dis wat jy dan moet doen, gaan soek hulp. Dis jou verantwoordelikheid om hulp te soek. Jy kan nie net sê, ach, ek los het nou maar, hier het aan my gedoen, ek voel skuldig, almal sê, dis my skuld, ach, het is seker maar so. Nee, is nie jou skuld as jy kind was nie. Own die, ja, ek het seer, maar ek gaan hulp kry vir dit. Dis in jou siel, en jy is die enigste wat beheer het oor jou siel, ek kan nie vir enig een van julle nou sê, ek gaan nou iets in jou siel gog 'n bietjie verander hê. Ek kan nie. Jou wilsbesluit, ek gaan nou jou wilsbesluit verander. Jy moet besluit, ek wil nie meer so wees nie, wil nie meer so dink nie. Jy kan nie vir die baas sê, jy moet nou begin anders dink nie. Jy kan nie. Jy moet nou begin anders optree teenoor my nie. Want hy is nog nie daar dat hy besef, maar jy sê, ek wil verander hê. Hy sien dit nog nie raak nie. Partykeer is dit goed as 'n mens, 'n spieël, as die ou so begin praat, net so spieël so op, dat hy net sien. O, gats, kyk hoe lyk ek as ek so praat. Activity sê, ek gaan iets doen. Wat ook al in my vermoë is, dit wat nie in my vermoë is nie, gaan ek eienaarskap van vat, en ek gee dit vir God. Dit wat ek nie kan verander nie, hoor my mooi, gaan gee dit vir God. Moet nie jy probeer in jou menslikheid, ek gaan dit doen, ek gaan daai ding doen, ek gaan so maak, en dan gaan hy luister, en daar is sekere stappe wat jy kan doen, maar as daai stappe nie gewerk het nie, dan vat jy dit nie, sê, Here, ek los dit nou nie aan. En dan is dit 'n proses van bid, waar hy vir jou dalk die mag kan gee om iets daaraan te gaan doen. Want as jy vir hom dit oorgee, kan hy jou weer bemagtig, en Heilige Gees kan vir jou sê, maar jy het nog nie hierdie probeer nie. So dit, vir my se gaan dit altyd daaroor, ek praat boontoe as ek 'n probleem hier het. Dis my baie makliker, want hy weet beter. Wat doen jy as jou ouma nog steeds vir jou sê, jy het gevloed met hom man, jy leef nog? Moet jy voorgaan, en sy gaan nie verander. Moet jy dan vrede maak en die persoon, wat hoe krag is? Of hoe moet jy, want ek sê steeds, ek wil vir haar jammer sê. Jy het nie nodig om jammer te sê nie, want jy het niks om oor jammer te sê vir haar nie. Sy verdien nie jammer van jou af nie. Maar wat jy kan vir jouself sê is, ek kan nie toelaat, laat haar reaksie my altyd laat voel dat ek moet die een wees wat moet gaan gravel en sê, ek is jammer nie. Daai kan nie meer, jy kan nie toelaat, laat haar reaksie bepaal hoe jy jou lewe lei nie. Want dit het die effek op jou. En dit is nie 'n gesonde effek nie. Maar sy stap weg. Maar dit help nie, jy gaan nou met 'n bejaarde en jy wil hierdie ding uitpraat en regpraat, want sy glo wat sy glo. En dis waar ons met grace moet kom. En sy het nou beroerte gehad, ach, dan is, my male kyk nou na haar, nou sy hulle gedis uit, die brede spreek, die heel uit was, maar die punt is, ek krijg actually daar geval jammer, maar ek weet in dit geval, in vrede van sy, want ek val seker is jammer, dat sy haarself oortuig, ek dink sy beskerm haarself, sy gaan nie daai gesprek goed, het gaan nie goed afgaan, nie. Jy gaan met pyn daar uitstap, ja, en jou pyn gaan net groter wees, en daar gaan rejection wees, en jy gaan voel, ek moes, dan veroordeel jouself, ek moes dit gedoen het nie, ach, hoekom het ek het gedoen, so die beste wat jy kan doen is, is seën haar, jy hoef nie by haar te sit nie, jy kan sê, Here, ek seën haar regtig, met, waar sy nou daar lê, in haar situasie, dat sy vrede sal het, ek hoor jou, ek wil nie,
my ma sê, ek moet nie gaan jammer sê nie, mens nie nodig nie. Nee, dit is nie. Moet ek om soos... Ek dink, daai ding moet jy vir jouself afvra, hoekom wil ek sê, ek is jammer? Hoekom? Want dit gaan nie verhouding herstel in die sin soos wat, oké, okay, nou gaan allemaal die waarheid weet, en dan is allemaal oké. Okay. Het gaan nie. Sy gaan nog steeds, sy gaan nie. Ek denk, ek het myself oortuig, sy glo nie meer, dit is wat ek nie sê nie. Ja. Dus die toe had toch my pa nog steeds weer sê, toe dit net nou alles weer doen, maar gedoen. Ja. Maar ek wil so graag nie, want ek mag myself sê, weer nie afsluit loop. Precies. Vat hierdie ding naar die kruis toe. Gaan sit hom daar neer en los hom daar. Moet nie elke keer gaan terugvat het. Los het daar. Want die Here deel beter met het. En hy ken jou hart. En ons moet vraag vir healing. En dan moet jy die healing vat en jy moet ownership vat van dit. Dis activity om een stap te vat van ek gaan nou die eerste tree gee dat ek gaan stop daarmee om vir myself te sê ek moet gaan sê, ek is jammer. Want ek het niks om oor jammer te sê nie. Dankie Here vir dit wat ek het. En dankie vir haar wat alleen sy leef nog. Ek seën haar, ek vergewe haar, ek spreek haar vry. En daai moet jy aan mekaar, dit moet hardop gesê word. Aan mekaar. En die mense naby aan jou, as jy wil so raak, moet vir jou sê, onthou, ek herinner jou net, dis wat jy moet doen. En dis elke dag, jy moet, dis soos tandeborsel. Die oomblik as jy opstaan, as jy die eerste ding wat jy elke dag doen, ek weet nie wat jy doen nie, as ek opstaan, gaan ek badkamer toe. En dan moet daai woorde soos daai wees. So daar waar jy in die badkamer gaan sê, Here, ek kom net gou weer, en ek kom sê net hier, ek vergewe haar, ek spreek haar vry, en ek vat ownership. En ek gaan van vandag af weer 'n treekie gee na genesing om vir myself vry te spreek en goed vir myself te wees. Dit wat andere gedoen het, is hulle verantwoordelikheid. Maar jy moet verantwoordelikheid vat vir jou emoties, wat nou as gevolg van die dade. Dis wat die baas denk van my vandaan kom, ek soek my vir oor verkeerde mense, en ek blame het van hulle. En niks wat ek gaan doen, gaan maak dat sy ooit van my hou nie. So daar is nie iets wat ek kan doen om haar te verander. Party mense is net van nature bitter. En jy kan maak wat jy wil, jy gaan nie daarby verby kom. En hulle seer. Hulle seer. En niks met jou te doen nie. Dit het lê in die verlede by haar, en sy het net nooit haar tassie gaan neerlê nie. Ok, ons vanavond moet julle maar geduldig mee wees, ons het nog 10 slides, in 10 minute, denk ek. Ok, goed, right, ok, kom ons gaan gaan. As daar skade aan jou gestel, een ouer is onder die invloed van alcohol, hy klim in sy kar, hy rij jou raak, jy lê in die straat, jou been is gebreek. Wie se skuld is dit, dat jou been gebreek is? Obviously daai wat hy toe die gerei. Gaan hy terugkom om jou been recht te maak? Kan hy dit doen? Goed. Al sou hy terugkom, ach, hy kan doen wat hy wil, hy kan nie die been aan mekaar kry nie. Die skade is gedoen, dis binnenin. Jy gaan moet gaan, dokter bel, ambulance moet gebel word, jy gaan na die fisio toe moet gaan, jy gaan die hele paadjie, jy gaan dit moet stap. Nie daai ene nie. Jy het binnenin seer gekry. Daai ene is verantwoordelik, ja. Maar jy moet nou die werk ook bietjie gaan doen. Jy gaan nou daai, ons is mos nou by activity, jy gaan moet die fysische werk doen. Die harde werk moet ons soms self doen. En jy gaan daai neespiertjies van jou moet oefen. Jy gaan beter moet sê, nee. Oefen het staan vanavond vir die spiele, sê, nee, jy lyk nog als mooi as jy nie sê, nee, nee, ek kan nie hoor, nee, ek gaan nie hoor. Ja, vat activity van dit, want dit het op jou erf gebeur, jou property, jy moet, ek moet van my eie boundaries leer. As ek nie weet wat my boundaries is nie, hoe pas ek het toe? En dan moet ek nee oefen, ek moet kan nee sê, maar ek moet ook weet, wat ook al met my gebeur het, ek moet ownership vat, dat ek hierdie emoties het, en ek moet werk maak al van. Nou jylle kom ons kyk gaan na ou kykinkie, ek weet nie wie van jylle het al gesien, hoekom ek kykinkie uit die eier uit, ek het menigmaal het gesien, toe ek groot geword het, o, ek kan nie wacht nie, daai hoenders en die eende, as hulle pik om so van binnen van krakie, so klein krakie, en dan staan ek nog een keer, dan is die vliesie nog daar, en dit is een gesikkel. As ons heeltyd allemaal wil help, en die eierkies, gaan oopbreek, en die ou kykinkie uitkom, ons wil toch net nie met swaar kry nie. Ons wil allemaal red. Ek wil toch nie my kinders met swaar kry nie. As die kykinkie nie, self die dop breek nie. Het julle geweet, gaan die kykinkie nie oorleef nie. Want hy leer nie, om, dat is tot neurologiese, die neurologie, ontwikkel dier, die pik aksie die hele tyd tot hom deur, en hy leer van deursettingsvermoë, anders gaan hierdie kykinkie nooit
nie die wereld oorleef nie. Kyk, hoe kom ek kykentjie uit? Hy kom uit, en hy skit so bykie sy veerkies, skit so bykie sy veerkies, en hy sit nog onder sy mama, die bykie veerkies wat hy het, so paar donsiekies, en voor jy kom kry, daar toe by dingetje, dan is my baie veerkies al. Hulle word so vinnig groot, maar as hy nie geleer het om self uit sy dop uit te kom, he. So, ek gaan nie beter word as ek jy my deel doen nie. Jammer om het vir julle te sê, jy gaan jou deel moet doen, anders gaan jy nie beter word nie. Dan is net soos die kykentjie, jy het resilience, you can bounce back. Vat daai inner strength wat jy gekry het, vat hom, staan op dit, as kind van God, en sê, ek weet, ek het hierdie vermoëns, hierdie talente, hierdie gawes, ek het gekry, ek het geleer uit die verlede uit, ek het kennis, pas het nou toe, doen dit. Daar is gevegte, wat net kan jy, kan veg op aarde. Ek kan nie namens jou na oma toe gaan nie. Ek kan dit nie doen nie. Nie my geveg nie. Maar God kan jou toerus, so dat jy dit kan doen. Toe gee jy hier, is in ekie wat ek nou woord vir woord neergeskryf, wat hy sê, of jy dit al gehoor het, iemand dit vir jy sê, just realize your position in Christ, and you will be well. So weet net wie is in Christus, en dan sal alles okay wees. Dis een vals leraar daai, want hierdie battle is een ongoing battle tot die dag wat Jesus op die wolke verskyn. Hy gee ons die kracht om te veg, ja. Maar onthou, leer ken die vals leraars rondom jou en luister wat mense in jou oore betek hier fluister, moet nie alles opeet vir soetkoek nie. Wees waaksam wat mense vir jou vertel. So jy moet altyd dit gaan kyk in die Bybel. Wat sê die woord daar oor? Gaan toets het aan die woord. Jy moet dit wat God jou gegee het, gebruik. Daai oorlog, ons is gepraat van die, jy het jou army baadjie ding aangehad, maar jou wapenrusting moet jy nooit uittrek nie. As jy hom een keer aangetrek het, moet nie hom uittrek nie. Die Israeliete, God het vir hulle land gegee. Hy het vir hulle kos gegee. Hy het vir hulle water gegee. Hy het alles vir hulle gedoen. Al wat hulle moes gaan doen het, hulle moes die land ingeneem het en besitting vandag van gaan neem het. 40 jaar. Hulle het alles, op die skingbord vir hulle dit gegee, maar hulle wou nie die werk doen nie. Moses het al sy dag gehad en op berg neem het, toe sterf hy, Joshua neem oor. Moses nooit hier by die land van Kanaan uitgekom nie. God het vir ons een posiesie in die lewe gegee, maar ons moet besit neem daarvan, eie ownership. As ons dit nie vat nie, dan sê iemand anders vir ons, hoorie, maar dis jou identiteit, dis wie jy is. Vat ownership. Jesus het ook zwaar gekry, hy moes leer van gehoorzaamheid, en ons moet gehoorzaam wees, en soms ja, gaan dit baie eina wees, dit gaan seer wees, maar jy moet die werk doen om beter te raak. Dit is moeilik om my stappen te maak van, ja, ek het een probleem, om te herken, ja, ek het een probleem, ja, ek het alke probleem, ja, ek sukkel met dwelms, en om die stappen te doen, om te sê, ok, maar ek gaan nou volop gaan. Maar as jy het gedoen het, dan is dit een groot werk met al klaas, dan het jy die oorwinning gemaakt, en ek het die meeste respect, glo my, vir mense wat enige afhankelijkheidsvorm geoorwin het. Ek dink hulle is amazingly sterk, ek wil rarig aan niks afhankelijk wees, en betek jy dink ek syker was vir my een groot ding, ek is ernstig, eerlijk daaromtrent, het was in een stadium van my leven baie erg, en dis maar net soos cocaine, in die selfde uitwerking op jou brein, maar ek het rarig deur een fase gaan wat ek besef het, maar dit doen my nie goed nie, ek kry pijn in my hande, alles pijn, is arthritis, ek soek het nie, en vandat ek opgehou het met excessive suiker, is my hande okay, en ek, leefstyl. So wat moet julle, Jesus het actieve werk gaan doen uit aan die kruisgang, wat moet julle vandag by die kruis gaan neerle? Dink een bykie daar oor. Wat is dit in jou leven wat jy nog voel, dit staan in die pad van gesonde boundaries, hierdie ding wat ek dink, of wat ek sê, of wat ek doen, of wat om my is, wat is dit wat ek moet, die stories van mense, of wat ook al, wat mense van my dink, wat mense van my sê, moet ek daai vat en sê, weet jy wat, is dit die waarheid? Wat sê God? Wat moet jy by die kruis gaan neerle? Ons allemaal het altyd iets, ek laat my nie vertel, ons het niks nie. Iewers in jou leven het jy iets wat jy by die kruis wil gaan neersit. Ek love die vraag van, kan Jesus Petrus op die water gaan stap saam met Jesus? Yes, ek dink het moes lekker gewees het. Om op die water te stap en
Maar soms gaan ons nat word. Peter sit vir 'n oomblik en toe, sink hy, help. Asseblief help. Soms gaan ons nat word, maar ons moet dit doen. Hy vertel die story van Sam, wat 'n gerehabiliteerde alkoholist was vir 20 jaar. Twee besighede verloor uit twee huwelike uit, en hy gaan sit by die ou en hy vra van, hoe het jy droog gebly na soveel jare? En hy sê, ek moes 7 bijeenkomste elke dag gaan bywoon, het AA meetings. En hy sê, van hoekom 7? Hy sê, want as ek net van die een meeting tot die volgende ene kon droog bly, dan het ek geweet, afkanker dit. Ek werk daaraan. En hy het, yes, hy het 'n ontsettende werk. Dit was sy, al wat hy nodig had, het was hierdie law of activity. As ek iets gaan doen, ek het 'n probleem, wat gaan ek doen daarmee? En hy het 'n plan van aksie gehad. As ek 7 meetings bywoon, ek weet nie wat hy kans gekry het, werk nie. As hy 7 meetings bywoon, dan van die een na die ander gaan hy droog bly. Ek gaan so 'n bietjie skiepie, so julle kan lees as ek vir julle gaan gee. Want ons is nou, ja. Ok, ons het gepraat van die property. Die laaste is the law of exposure. Niemand gaan weet wat jou boundary is, as jy het nie gaan oordra nie. Jy kan nou maar soos die vrou met die diet Pepsi en die popcorn staan nie, jy kan dit nou maar net neersit en op die bank gaan sit en die man gaan gluur en nie meer sy goedjies vasthou nie, maar hy gaan nie weet waaroor dit gaan nie. As jy nie vir hom gaan sê nie, kan niks verander nie, hy kan nie verander nie, maar jy moet praat daaroor. En toe ek nou weer hierso van Susie met die, ons gaan nie die story weer vertel nie, Susie wat alles vir haar man gedoen het, Pepsi en popcorn, daar boundary van gluur, en die goed neersit en nie meer vasthou nie, geen effek op haar man gehad nie. Hy het nie eers agtergekom, sy het dit altyd vasgehou, die een vasgehou terwyl hy met die aan, hy het dit nie eers agtergekom nie. Dis nie genoeg om die boundary binne in te dra, as ek nie dit kommunikeer nie. Ek moet dit sê. So jy kan nie, as jou man jou elke dag vir jou vertel, hoe sleg is jou kos, en jy sit nou maar so, en jy vat dit nou maar nie, as jy vir hom, kyk, as my man dit nou een keer sê, kan ek dit hanteer, dan sluk dalk saamsteem, maar as hy nou vir my elke keer na 'n maand of twee, gaan ons sê, hoor die boeta, ek dink jy het 'n probleem, miskien moet jy chef's kursus gaan doen, en jy maak die kos in die huis, want ek dink ek is nou done, I'm now done. 'N interne boundary beteken niks, as jy dit nie deel met die persoon nie, en dit moet, jy moet nie net sê, hoor die, ek dink dat jy moet dalk nie so baie, miskien met my elke tweede dag, het my sê nie, hey, skies toch, hierdie gesprek, gaan nou daaroor, jy gaan nooit weer in jou lewe daai lelike woord vir my elke dag sê nie. God se woord sê, bring dinge in die lig, want dan kan daar genesing kom. En waar daar genesing is en waar daar lig is, is daar verhouding. In die Bybel praat ons nogal baie, en ek het baie opgeleid die afgelope week, almekaar waar ek lees, hoor ek van light and darkness, light and darkness. Die Bybel praat baie meer van dit as van goed en kwaad. Baie keer van light and darkness. En die ander persoon gaan bly in sy narcissistiese plek, totdat iemand om met 'n jackhammer kom, boom op sy kop slaan, en vir hom sê, hallo, ek is hier en ek het ook behoeftes. So jy sal ongelukkig moet jou mond oopmaak, en dan is daar 3 maniere waarop jy kan communikeer, en wys dat jou boundaries, vir iemand wys, jou boundaries is nie ordentlik nie, kom, jy kan onderlangs brom. Dis wat die vrou het gesit in gluur, sy het nie eers gebrom nie, maar jy sê nee, niks is verkeerd nie, liefie, dis ok, ek sal weer jou kook vir jou vasthou. Nee, dis maniere wat wys, jy communikeer jou boundaries is nie gesond, hoor, jy het uitbarstings, explosions. Jy bly ja, sê, en dan kom jy by 'n limit, by 'n grens. En dan, dan sê die vrou vir haar man, van nou af, gaan jy eers tyd met my spandeer, voordat jy seks met my het, jy gaan eers bietjie met my praat, dis nie net, ons spring in die bed, bam, bam, thank you, ma'am, en daar lê ek, en jy snork, en ek wou eintlik 'n bietjie net gehoor het, hoe was jou dag, en vir jou vertel het van my dag. So, meer intimiteit, praat met mekaar, meer as wat jy seks het, as, maar nou ontplof jy, plaas jy het van die begin af gesê, hoor, ek wil graag bietjie meer, kom ons gesels, maar jy krop op, tot op 'n dag, en dan die victimisasie, ek weet, dis 'n anglisisme, maar slagoffer klink so nie lekker hier nie, victimisasie, victimization, mense her-victimiseer hulle self, wanneer hulle goeie boundaries sit, maar hulle neem nie verantwoordelikheid op om te sê, so jy het goeie boundaries, maar jy vat nie die ownership om te sê, wanneer jy op my skree, dan stap ek. So, jy is net weer een keer wat jy sê, ek is weer die victim, gesonde boundaries, wat ek dink is gesond, maar ek communikeer dit nie, help jy sê dit hier binnen vir jouself, of skryf dit op papier, jy moet dit sê,
Dis die vrou wat sê, ek het, my man bring nooit vir my blomme nie. Maar het jy al ooit vir hom gesê, jy love dit om blomme te kry? My pa het altijd gesê, my vrou, vir my ma, my vrou, die dag as ek nie meer vir jou lief is, dan sal ek het sê. Ek het amper uitgepas. En gesê, hoe moet sy dit weet? Hoe moet sy dit weet na 30 jaar, as sy dit nie so af en toe hoor nie? Maar het gesikkel met emoties. Jy kan ook vir iemand sê, wanneer jy nie gaan doen wat jy gesê het nie, dan sal ek na myself begin kyk. En ek gaan na 3 malle week na ondersteuningsgroepe toe gaan. En ek sal nie daar wees by die huis, sodat jy my verder kan mishandel nie. So as jy nie wil aan boord klim en jy behandel my soos wat ek behandel wil word, dan gaan soek ek hulp op 'n ander plek. En Boeta, jy gaan my betaal vir al my sielkundige terapie, totdat ek op 'n plek is. Maar ek gaan nie by die huis bly dat jy my kan mishandel nie. Jy kan sê, wanneer jy nie jou boundaries ontbloot in die lig nie, dan kan die ander persoon nie daarteenoor reageer nie. Hy kan nie, as jy nie vir jou man sê, ek hou nie daarvan dat die wasgoed van die kamer tot by die kombuis lê in die gang, en ons klim elke dag oor dit nie, hy gaan nie weet, as jy nie sê nie, want hy het dalk so groot geword, die wasgoed het oral gelê, en as dit nie in die lig is nie, kan God nie genees nie. En dan boundaries in die lig raak gesond. So boundaries wat bietjie skeef getrek is, waar ons eintlik die victim wil speel, en daai bitterlike kwaad dat ek sê, ek laat niemand meer hier by my toe nie, want allemaal maak my net seer. Wanneer ons vir God kan sê, God, maar mense maak my baie seer, en jy gaan kry help, en met 'n pastorale berader, gaan jy om die woord sit, dan kan jy gesond raak, en verhoudings kan herstel. En dan is allemaal aan boord, en allemaal weet waar, ek het al, met 'n kappel het ons al oor boundaries gesels, die man het verskrikkelijk in pornografie gedelf, en was vir die vrou verskrikkelijk, sy het per toeval dit agtergekom. En ons het gaan sit oor boundaries. Dis hoe sy gevoel het, sy kon vir die eerste keer voor ons sê, vir haar man, hoe dit al laat voel het. Sy kon dit nooit in persoon vir hom sê nie. Sy het net kwaad en stil geraak. Maar die oomblik toe boundaries neergelê word, en al twee hoor dit, toe begin dit goed in plek val. So, dit was nou die einde van ons sessie 4.